Goeiemôre aan almal. Dankie vir elkeen wat die moeite doen om vanoggend saam met ons te wees. Ek vertrou dat dit sinvol vir elkeen gaan wees. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, ons dankie vir hierdie geleentheid vanoggend. Dankie vir elkeen in wie se hart u 'n passie en 'n roeping geplaas het om betrokke te wees by ander wat emosioneel en geestelik aan die worstel is. En ons weet om hierdie roeping te kan uitvoer, het ons insig en wysheid van u nodig. En daarom vra ons dat u asseblief vanoggend ons denke, ons verstand kom verhelder om te kan inneem dit wat ons vorentoe nodig mag hê in ons saamwees op weg met getraumatiseerde en verwonde persone. Ons vra dit in Jesus Christus se naam. Amen. Vriende, goed, ons gaan, u sal merk soos ons deur die stof beweeg en dalk soos wat u reeds na die sleutelnotas gekyk het, ek sny maar weer sekere dele uit die handboek uit, net om by die belangrikste gedeeltes uit te kom, terwille van ons tyd, en ek sal by elkeen van die sessies, sal ek aandui by watter hoofstuk in die handboek ons dan is, vir die van u wat die handboek gekry het. Nou, ons val weg met hoofstuk 1, sessie 1, en ons wys daar dat ons gaan vooral op twee handboeke fokus. Enerzijds die van Donna Jackson Nakazawa, Childhood Disrupted, How Your Biography Becomes Your Biology and How You Can Heal. Sy is 'n onderzoekende journalist wat 'n paar treffende boeke geskryf het, en hierdie hele interaksie tussen die liggaam enerzijds, anderzijds emosies, gees, en dan die groot rol van siekte ook, as gevolg van trauma en stres, en vooral in hierdie boek dan die effek van trauma op die kinderjare. Dan aan die ander kant Claudia Black, sy boek, It Will Never Happen to Me, sy is self as kind deur hierdie proses van alkoholiese pa met die ervaring van al die tipiese problematiek, maar dan uiteindelik het sy haarself bekwaam en het sy internasionaal bekend geraak as 'n bekende terapeut. So sy skryf veral oor opgroei te midde van verslawing, maar ons weet dit impliseer outomaties 'n klomp trauma vir daai kinders. En daarom hierdie kombinasie tussen hierdie twee boeke. Nou, wat Nakazawa betref, sy wys op die fenomenale bydrae op die terrein van publieke gesondheid deur die sogenaamde ACE-studie, Adverse Childhood Experiences. Wat oorspronkelijk geïnitieer was deur Dr. Vincent Felitti en Robert Enda. Nou, in die een skakel wat ek gegee het, kon u so bietjie luister na Dr. Felitti, net om sy eie stem 'n bietjie te hoor, maar 'n fenomenale bydra wat hierdie ou gedoen het, alreeds daar in die vroeë 80er jare. En hulle bydra het bevestig die wetenskaplike koneksie aan die een kant tussen aftakelende gebeure, trauma, emosionele verwonding in die kinderjare, dit aan die een kant, en dan anderzijds fisiese siektes en emosionele siektes, geestesgesondheidssteurings uiteindelik in die volwasse jare, soos hierdie kinders nou ouer geword het. En dan het hulle die sogenaamde 10-punt skaal, ACE, kinderjare, ACE, kinderjare vraelys, bylag A wat ek vir u aangeheg het in die sleutelnotas, basies 10 kategorieë wat hulle saamgestel het. Nou, daardie 10 kan uiteraard uitgebrei word. As mens dink, die typiese trauma wat ons tans in Suid-Afrika ervaar, motorkapings, plaasmoorde en vigs wat gekom het, COVID wat gekom het, mens sou dit uiteindelik ook op so 'n lys kon sit, maar hierdie is 10 typiese
algemene traumatiese ervarings wat duisende kinders deurgaan. Byvoorbeeld om verbaal aangeval en verkleineer te word, om emosioneel of fisies verwaarloos te word, fisies of seksueel misbruik te word, in die huis saam te leef met 'n ouer wat depressief is of wat ly aan 'n geestesiekte of verslaaf is aan alkohol of enige ander substans, om te sien hoe dat jou ma misbruik of verneder word, om 'n ouer te verloor as gevolg van skeiding, egskeiding, dood, wat ook al die omstandighede. Dis tipies deel van daai 10 kategorieë. En dan dui hulle aan hoe dat hierdie tipes van kroniese teenslae in kinders se lewens uiteindelik die argitektuur van 'n kind se brein kan verander. En ook die uitdrukking van gene, die gene expression. So, en dis veral die veld van die epigenetika wat vir ons verduidelik hoe dat trauma en hartseer en verliese 'n impak op die genetika kan hê. So daarom so belangrik hierdie 10 kategorieë. Verder is dit tipies die faktore wat lei tot 'n ooraktiewe inflammatoriese sisteem in die liggaam. En hierdie inflammatoriese vlakke wat dan dwars deur die kinderjare redelik hoog is, dit gaan saam volwasse jare toe. Dit maak uiteindelik hierdie persoon kwesbaar vir allerlei siektes en tegelijkertyd al hierdie faktore van stres en trauma takel ook die immuunsisteem af. So daai inflammatoriese sisteem inflammatoriese vlakke plus afgetakelde immuunsisteem dra alles by tot die oorweldigende voorkoms van 'n klomp liggaamlike en emosionele probleme later in die lewe. En dit het by Jackson Nakazawa het dit alles begin in haar eie kinderjare. Sy vertel van haar traumatiese ervaring, die verlies van haar pa. Ek dink sy was ongeveer 10 jaar oud toe hy opgeneem is in die hospitaal vir 'n klaarblyklike ligte prosedure en hy sterf op die operasietafel. En sy sê kort daarna het haar eie liggaamlike probleme begin, want daar was geen begeleiding, geen berading. En eers ongeveer op 50 jarige ouderdom, nadat sy by talle medisy en spesialiste reeds was met 'n lys van liggaamlike probleme, sê sy het daar 'n keerpunt gekom toe die heel eerste dokter vir haar gevra het, hoorie, ek wil jou lewensverhaal hoor. Ek wil hoor wat het van jou kinderjare af gebeur tot waar jy nou is. En sy sê daai enkele vraag het haar hele lewe verander. En dit het haar gemotiveer om hierdie studie te doen. Omdat sy besef het soveel ander het in dieselfde pad geloop. Sy noem onder andere die skade wat hierdie ACE, ons kort dit maar sommer af, die ACE, Adverse Childhood Experiences, die ACE trauma aan die brein en die liggaam kan aanrig. Dit dra by tot, soos ons gesê, die ontwikkeling van siektes, insluitende auto-immuun siektes, tot diep die volwasse jare in, en ons weet hoeveel ouens worstel daarmee ook. Nou die kursus wat ons 'n bietjie vroeër gehad het, gebaseer op Dr. Gabor Matthys se boek, When the Body Says No, wanneer jou liggaam 'n punt bereik en hy sê tot hier toe, sluit direk aan by hierdie vrou se boek. 100%, hy wys ook op talle soortgelyke voorbeelde. Nou trauma gekoppel aan hierdie ACE tipe traumas, omstandighede, sê sy is dikwels ook 'n intergeneratiewe nalatenskap. En dit sluit weer direk in aan by ons vorige kursus waar ons gekyk het na die tema van generasiebagasie. Hierdie omstandighede, daai 10 kategorieë wat hulle geïdentifiseer het, is tipies die kategorieë wat alreeds in pa en ma se huis was en oupa en ouma se huis
en daar was nooit berading nie vir hulle wat daardeur geraak was, en outomaties is die pakkie maar net aangegee na die volgende geslag. So dis ook 'n intergeneratiewe nalatenskap in baie gevalle. En daarmee saam dan patrone van verwaarlosing, mishandeling en teenslag. Patrone wat ook weer dikwels herhaal van geslag tot geslag waar dan nie hulp was nie. Die positiewe boodskap egter, daar is altyd hoop. En dit kom in haar boek sterk na vore, sowel as in die boek van Claudia Black. Daar's altyd hoop. Daar's basiese stappe wat gevolg kan word om uiteindelik daai bane in die brein wat negatief beïnvloed is om heling te promoveer, om nuwe bane te skep. Maak nie saak hoe oud jy is of wat ook al die verhaal mag gewees het nie. En hierdie proses kan jou bemagtig om uiteindelik dan ook die mens te wees wat God oorspronklik beplan het dat ek en jy sal wees. En ons sê dan ook die pastoraat is 'n belangrike komponent van hierdie proses, hierdie helingsproses. En soos wat ons verder gaan gesels, gaan ons kyk na wat is al die faktore, die komponente van hierdie proses. Ek en Dani, net terloops, ek en Dani het gesels en genoem, soos wat vrae opduik, moet u gerus dit in daai chatbox, die geselsboksie aanteken, laat Dani sal dit daar monitor, en aan die einde, as ons geleentheid gee vir vrae, dan gaan ons terugkom na almal toe. Die volgende gedagte, elke volwassene was eens op 'n tyd 'n kind. Ons sê die aftakelende kinderjare ervaringe verander die argitektuur van ons brein, as ook die gesondheid van ons immuunsisteem. En die veranderinge in die brein en die immuunsisteem as gevolg van trauma bepaal in 'n sekere sin dus reeds vooruit hoe dat ek en jy in ons volwasse lewe 'n klomp dinge gaan hanteer en wyses waarop ons gaan reageer teenoor die wêreld rondom ons, wat die kwaliteit van ons werk, van ons loopbaan gaan wees, ons kwaliteit van ouerskap, ons kwaliteit van huweliksmaats, ons vriendskap en liefde teenoor diegene rondom ons, uiteindelik ook ons verhouding met God, of daar geestelike groei en of daar stagnering gaan wees, of ek uiteindelik 'n keuse gaan maak ten gunste van ateïsme omdat my lewensomstandighede totaal oorweldigend geraak het en daar geen antwoorde vir my is nie. Weet jy, dis eintlik skrikwekkend as mens dis al hierdie goed kan terugvoer na die vroeë fases in elkeen van ons lewens en dit wat met die brein gebeur het. Nou, die baanbrekerswerk van Dr. Vincent Felitti, waarna ons nou verwys het, mediese dokter en navorser by die bekende Kaiser Permanent Medical Program in San Diego in die VSA, en daar in die vroeë 80er jare, en jy sou gehoor het, ek dink hy brei so 'n bietjie uit daarop in daai kort videosnit, het hulle aanvanklik meer gefokus op persone met eetversteurings. En in 'n stadium 'n punt bereik waar hulle gevoel het, maar hulle het absolute 'n oplossing gekry, omdat hulle kon dit regkry by 'n klomp van die ouens dramatiese gewigsverlies, en dat dit gelyk het of die probleem opgelos is. Maar toe het dit ontwikkel waar heel party van die ouens, soos wat hulle al meer gewig verloor het, en basies genormaliseer het, het hulle onttrek van die program. En toe het hulle besluit, maar hulle wil onderhoude voer. Hulle wil agterkom, hoekom onttrek hierdie ouens van die program, sodra dit lyk asof daar vordering is en oplossings is. Toe is daar met 286 van hierdie pasiënte onderhoude gevoer, en talle het genoem dat hulle gedurende hulle kinderjare ervaar het seksuele misbruik, onder andere. En vir hulle het kos uiteindelik die oplossing geword, omdat dit hulle
hoë vlakke van angs, van vrees, van depressie tot 'n mate verdof het op 'n tydelike basis. En dat hulle dan nou daai eetversteuring begin ontwikkel het net om kop bo water te kon hou. En hierdie dokters het dus besef obesiteit en 'n eetversteuring was nie die werklike probleem nie. Dit was maar net deel van die simptome op die oppervlakte. En toe kon hulle begin dieper delf. Hy vertel, ek dink in daai kort snit van hierdie een dame wat hom absoluut laat besef het, maar hier's iets wat hulle gemis het. Ek dink hy noem sy was iets soos oor 300 pond, hulle praat van pond, haar gewig, en met die borgerkram kon sy afkom na 120, 130 pond, en toe onttrek sy, maar uit die gesprek blyk toe dat, toe sy daai punt bereik het, waar sy 'n klomp van die gewig kon afskit, en liggaamlik dus weer aantreklik begin raak het vir die teenoorgestelde geslag, het veral by haar werk, het daar dus allerlei, is daar aandag gegee aan haar, positiewe aandag, maar vir haar was dit een sneller, omdat haar oupa haar in haar kinderjare misbruik het seksueel, en dit was die sneller wat al die trauma weer wakker gemaak het, en toe het sy besef, maar sy moet maar weer gewig aansit, want die gewig is 'n beskerming. Die oorgewig is 'n beskerming teen ongewenste aandag van die teenoorgestelde geslag wat weer 'n klomp snellers aktiveer. Nou ja, dit het bygedra dat hierdie dokters se oë oopgegaan het. Vanuit 'n pastorale perspektief weet ons is hierdie reël net so belangrik, naamlik om die beradenisse hele verhaal te kry. En nie net te werk met dit wat op die oppervlakte is, daai fronte, daai maskers, of die tipiese verslawing wat die persoon gegryp het ter ontvlugting van emosies, en ons moet daarby verbykom. En ons moet die verhaal kry, en ons moet by die dieper wortels kan uitkom, en om werklik te kan sien waar lê die pyn. En wanneer dit dan deurgewerk word, en ook in gebed hanteer is uiteindelik, leid dit heel dikwels tot 'n emosionele en 'n geestelike keerpunt, en uiteraard, as daar nou verslawing en in 'n klomp ander goed betrokke was, ons werk heeltyd teen die agtergrond van 'n multidissiplinêre benadering, dan gaan die persoon dalk ook in 'n kliniek opgeneem moet word en mediese insette en psigologiese insette gaan ook belangrik wees, maar die pastoraat baie kritiese rol. Dr. Robert Anda, die man wat saam met Feliti redelik van die begin af betrokke was, 'n epidemioloog. Hy sê hulle het uiteindelik meer as 17.000 pasiënte gekry wat gewillig was om deel te neem aan hierdie beplande projek. En hierdie projek het oor dekades gestrek. Feliti noem in sy praatjie tot 50 jaar, 50 jaar wat hulle hierdie mense gemonitor het, om dus volledig die geskiedenis van die kinderjare te kry, al die pyn, al die trauma, en te sien 30, 40, 50 jaar verder, hoe gaan dit met hierdie persoon liggaamlik, emosioneel, geestelik? En elkeen van hulle moes toe hierdie ACE vraelys invul. En dit het hulle die personeel gehelp om die vraelys finaal te finaliseer. En aan elkeen van hierdie persone is dus uit 10 'n telling toegeken. 10 vrae, en elkeen wat jy positief ja antwoord, is 'n punt op jou telling wat bykom. So jou telling is op 4 of hy's op 5 uit 10. Verder sê ons, tyd heel nie alle wonde nie. Vanuit hierdie deelnemende groep, hierdie 17.000 mense, wat ja geantwoord, was daar 64% wat ja geantwoord het op een of meer van die 10 kategorieë. 40% het ja geantwoord op 2 of meer kategorieë. 12,5% het 'n telling van 4 of meer gehad. Slegs 1/3 'n telling van 0.
So 2/3 van hierdie 17000 mense het met trauma en pyn uit hulle kinderjare die volwasse lewe ingegaan. Die korrelasie tussen hierdie kinderjare ervarings en dan die fisiese probleme later as volwassenes het gebleik so kragtig te wees dat dokter Anda beskryf hoe verstom hy was toe hulle die eerste uitslae gesien het. Hy sê dat hy bewoog geraak het. Hy sê, "I saw how much people had suffered and I wept." Dit het hom so aangegryp. Weet jy, en dit vir my laat dink aan uitsprake in die skrif, veral ook die Ou Testament, Jeremia 13:17 byvoorbeeld, waar God sê hoe dat hy gehuil het, hoe dat hy bewoog geraak het as hy kyk na die toestand van sy volk in ballingskap. Hy sien hulle pyn, hy sien hulle elende, hy sien hulle nood. Dis iets van hierdie emosie wat hierdie man beleef het. Dr. Felitti was net so aangeraak en gesê dat die bevindinge, die uitslaa alle verwagtinge oorskry het. Hy was van mening dat hulle hier die ontbrekende skakel ontdek het in opsigte van die oorsaak van soveel onuitgesproke en dikwels onverklaarbare menslike lyding. Hoe hoër die ACE-telling van 'n pasiënt, hoe groter het gebleik die behoefte aan mediese versorging gedurende die volwasse jare. Weet jy, as 'n mens met 17000 mense oor 30, 40 jaar oor en oor dieselfde tendens kry, dan kan jy nie anders as om te begin twyfel, maar hier moet 'n geweldige faktor wees. So al meer behoefte aan mediese versorging, hoor daai telling, en ook al meer die aantal besoeke aan dokters, as ook die aantal onverklaarbare fysiese simptome. Nou as ons net kyk na van die uitslaa, byvoorbeeld 'n persone met 'n telling van 4, het 'n 2 keer groter kans gehad om later met kanker gediagnoseer te word, as iemand met 'n telling van 0. In Dr. Gabor Matthys se kursus het ons uit onder andere 'n hele hoofstuk oor kanker en waar hy hierdie presiese punt maak. 'n Groot persentasie van kankergevalle, ons kan nie veralgemeen nie, groot persentasie hou verband met die liggaam wat stres en trauma oor en oor beleef en tot op 'n punt as hy die liggaam tot hier toe en hy sê dan kort daarna die diagnose van kanker. Vir elke bykomende punt wat 'n individu gehad het op hierdie skaal, het die kans om uiteindelik gehospitaliseer te word met 'n auto-immuunsiekte met 20% gestyg. Elke punt wat bykom, 20% hoër risiko. Iemand met 'n telling van 4 het 'n 460% groter kans gehad om later met depressie te worstel as iemand met 'n telling van 0. Nou, jy moet soos wat ons deur verder gaan gesels net in gedagte hoe dikwels kom die tema van depressie aan die orde. En dit sluit weer aan by Dr. Paul Meyer, hulle se boek oor depressie wat ek ook in 'n kursus verwerk het, waar hulle sê dat in hulle klinieke is hulle ervaring 80% plus van depressiegevalle hou verband met onverwerkte trauma, onverwerkte verliese. En dan voortspruitend weer daaruit bitterheid, wrokke en haat, 80% plus. Daarom, elke ou wat kom vir depressie, moet ons maar ook weer vra, vertel my jou verhaal. Want in 80% van gevalle gaan ons hierdie ou kan help, deurdat hy sy verhaal vertel en ons by daai pyn uitkom wat nog nooit van tevore hanteer is nie. 'N telling van 6 het iemand se lewe met bykans 20 jaar verkort. Dis skrikwekkend. Daar's 2 of 3 skrifgedeeltes wat ek aangeteken het, wat die woord verwys na mense wat voor hulle tyd sterf. Baie interessant. Weet jy, as ek deur statistieke soos hierdie gaan, dan kom die vraag net by 'n mens op, hou dit daai uitsprake nie dalk ook verband, onder andere met gevalle soos hierdie, waar 'n mens deur 'n klomp trauma gegaan het, jy het nie hulp gekry nie, dit het gelei tot verkeerde besluite, lewenskeuses, betrokkenheid by dwelms,
en verslawing ter ontvlugting van die trauma en daardeur is my lewensduurte uiteindelik verkort. Dis maar 'n vraag wat by 'n mens opkom. Diegene met 'n telling van 7, 'n 360% groter risiko van 'n hartsiekte as diegene met 'n telling van 0. Nou ons weet ook weer hartsiektes baie dikwels hou verband met stresvlakke oor 'n lang tydperk wat te hoog is. Hoë bloeddruk, bloeddruk wat dikwels gekoppel word dan aan hartsiektes. En hoë bloeddruk en stres as gevolg van trauma wat herhaal en herhaal. Die ACE-studie se vraelys word tans in 14 lande gebruik, asook in 29 state in die VSA. Ouers het al meer besef die waarde hiervan, om te probeer bepaal hierdie korrelasie tussen enerzijds kinderjare trauma en dan later fisiese en emosionele probleme in die volwasse jare. In van die artikels word selfs ook gemeld dat daar reeds sedert Dr. Felitiele se basiese bydra reeds meer as 2000 ewe knie geëvalueerde wetenskaplike artikels verskyn het. Peer-reviewed artikels wat oor en oor hierdie bevindinge bevestig het. Dit is dus aanvaar as 'n absolute wetenskaplike aanvaarbare vertrekpunt en benadering. Verder is daar ook 'n korrelasie waargeneem tussen spesifieke forme van kinderjare trauma en spesifieke siektes later in die lewe. Dit is ook baie interessant. Verliet en sy kollegas het 'n hele klompie artikels gepubliseer. Ek het van dit afgelaai wat ek in 'n vroeëre kursus geïnkorporeer het. Baie interessant om te gaan kyk waar hulle byvoorbeeld spesifiek skryf oor die tema van rook, die rookgewoonte en of die tema van alkoholmisbruik, paar spesifieke areas met die gevolge. Kinders wie se ouers byvoorbeeld gesterf het of wat emosionele en fisiese misbruik of verwaarlosing ervaar het of gereeld oneenigheid in die huwelik van hulle ouers waargeneem het, het gebleik as volwassenes dan meer geneig te wees tot kardiovaskulêre siektes, longsiektes, diabetes, hoofpynne, veelvuldige sklerose of lupus. Lupus, 'n kroniese aandoening van huid en slijmvliese, meer geneig tot kanker en meer geneig tot beroertes. Nou weet jy, as ons elke keer hierdie syfers noem, moet jy elke keer in gedagte hou. Ons moet elke keer bysê, daai persoon het in die kinderjare hierdie trauma beleef en hierdie persoon het nooit hulp en begeleiding gehad, nooit berading in die 30 jaar daarna nie. Maar as daar berading kon plaasvind, dan sou hierdie syfers definitief anders gelyk het. So dis nie te sê, dit moet noodwendig die gevolg wees nie, maar die hartseer is, in meeste gevalle was daar nie begeleiding en dis die hartseer resultate. Dit het ook gebleik dat om moeilike omstandighede tydens kinderjare sesvoudig die risiko verhoog het om as volwassenes 'n kroniese uitputtingssindroom te ontwikkel. Hoe dikwels het ons nie al dit beleef met vriende, met familie, dalk in ons eie liggame. Sesvoudige risiko. Kinders wat 'n ouer verloor het, gebleik 'n drievoudige groter risiko te hê weer eens vir depressie. En dan kan ons weer sê, ons weet uit ervaring, en ek glo baie van julle het ook al met kinders en jong mense hierdie pad geloop van die verlies van 'n ouer, en dan het ons met daai kind of daai jong mens deur 'n beradingsproses gewerk. 'N klomp sessies, ons het dalk 'n pad met daai persoon geloop en ons het gesien hoe dat heling plaasvind en daar was ander volwassenes wat kon inbeweeg as rolmodelle en dan is hierdie kind se verhaal hoef nie uiteindelik hierdie verhaal te wees nie. Die kinders kan genesing kry, ons weet dit met die hulp van die Here ook. Kinders wie se ouers geskei is, 2 keer groter risiko later in die lewe tot 'n beroerte aanval.
Weet jy, nou weet ons die statistieke sê tussen 50 en 60% van huwelike maak dit nie. Dit meen tussen 50 en 60% van kinders gaan deur hierdie trauma en die vraag is hoeveel van hulle kry dit eintlik al. Weerens vanuit 'n pastorale hoek beklemtoon gegevens soos hierdie die noodsaaklikheid om in gevalle van egskeiding of waar kinders 'n ouer verloor baie spesifiek met daai kind, met daai jong mens betrokke te raak en deur daai trauma te werk. Want die literatuur bevestig dit oor en oor veral in die jare wat verby is. Ek dink deesdae het die dinge bietjie verander, maar vroeër jare as daar in 'n gesin so tipe krisis was, was die fokus hoofsaaklik op die ouers, op die volwassenes. En die kinders het nie altyd die aandag gekry nie. Hulle verwys in die literatuur na kinders as the forgotten grievers, the forgotten mourners. En daar was selfs in die literatuur diegene wat die standpunt gehad het, moenie te veel bekommerd wees oor 'n kind nie. 'N kind is baie veerkragtig. Dis soos 'n sponsbal wat jy op die grond hop en hy hop weer terug in jou hande. Hierdie kind kan dit baie makliker verwerk en hierdie kind kan aangaan met die lewe, maar die praktyk het bewys dis nie waar nie. Soos een ou gesê het, 'n bal hop nie altyd terug in jou hande nie. As jy 'n rugbybal op die grond laat hop, kan hy in enige rigting spring, nie noodwendig terug in jou hande nie. En daai kinders wat nie begeleiding ontvang het nie, vat hierdie pyn met hulle saam die volwasse jare in. En afgesien van die emosionele verwonding, sit hulle met hierdie risiko van liggaamlike probleme ook. Die liggaam onthou die volgende gedagte, die liggaam onthou en sal sy storie vertel. Talle persone se verhale illustreer dat die verlede soos 'n geruislose tydbom in hulle binneste die minute afgetik het. En ergens, wanneer ek by daai grens kom, wat die grens in my lewe is, in my liggaam, dan ontplof daai tydbom, as ek nie hulp gehad het nie. En elke van ons het 'n ander grens, maar ergens kom jy by daai grens. Die verlede is nie vergeet nie, en dit word ergens, op 'n dag word hy, deur 'n laaste strooi wat bykom, word hy gesneller. 'N Voorbeeld, Laura met 'n ACE-telling van 4, het volgens hierdie studie, sou sy 1 punt ontvang vir elk van die volgende emosionele traumas in haar lewe, gedurende haar jeugjare. Een van haar ouers het haar gereeld gekritiseer en verneder. Tweedens, sy het dikwels gevoel dat niemand in die gesin lief was vir haar nie. Derdens, sy het dikwels gevoel dat daar niemand was om haar te beskerm of vir haar om te gee nie. En vierdens, haar ouers is geskei, en haar pa het daarna basies totaal uit haar lewe verdwyn. Dit was die 4 punte op haar ACE skaal, kan ons sê. As volwassene het sy gesê dat sy dikwels gewonder het wat verkeerd was met haar. Enige konfrontasie met 'n kliënt of 'n misverstand tussen haar en haar man sou haar gewoonlik vir ure lank in 'n toestand van angs en vrees laat beland. Sy sou dan ervaar dat haar angsvlakke na maksimum vlakke gestyg het. Sy het haarself ook afgevra waarom sy op 46 met 'n hartsiekte aan die worstel was, as ook met 'n defibrillator in haar bors. En dit was maar eers ook na 'n proses van begeleiding, nadat hierdie aspekte uit haar kinderjare geïdentifiseer kon word, deurgewerk kon word, dat haar emosionele en fisiese toestand kon positief draai. Dan word verwys na die nuwe teorie van alles. Jackson Nakazawa stel dat die korrelasie tussen kinderjare trauma en breinargitektuur en dan welstand gedurende die volwasse jare, skuis tog, daai korrelasie deur wetenskaplik beskryf word as die nuwe psigobiologiese teorie van alles. Die immuunsisteem is die liggaam se master operating control center. En met wat met die brein gebeur tydens kinderjare,
initieer dan 'n lewenslange programmering waardeur die liggaam, die brein, die denke deur hierdie master operating control center beheer word. 'n Verdere basiese reël, jou emosionele biografie word uiteindelik jou fisiese biologie. En dis basies die titel van haar boek dan ook. When your biography becomes your biology. En dis eintlik baie baie treffend. Jou lewensverhaal. Die hartseer, die trauma, die verliese daar ver terug bepaal uiteindelik jou biologie, wat in jou liggaam gebeur. En ons kan nie meer daarvan wegkom nie. En soos hy dis sê, dit wat in die kinderjare gebeur, dit programmeer hierdie liggaam gedurende die jare daarna. En weer eens kan ons sê, dis net God wat hierdie programmering kan kanselleer, wat kan herprogrammeer en wat die proses kan omkeer. Tesame met die ander dissipline, soos ons sê, deel van 'n multidissiplinêre span, tesame met hulle ook hierdie geestelike faset so belangrik. Kinders binne 'n milieu van verslawing. Volgende punt. Claudia Black se aanbieding het ons gesê gebaseer op haar eie ervaring as kind wat in 'n huis van verslawing groot geword het, maar dan ook haar akademiese navorsing en jarelange ervaring in die praktyk. En sy sê haar ervaring in haar berading met duisende ander wat hierdie pad geloop het, was dat so dikwels het hulle self alreeds as kinders verseker dit wat hulle waarneem by hulle ouers sal nooit met hulle gebeur nie. Hulle het daai besluit geneem. Maar dan is die tragiese, hulle self het moontlik nooit 'n druppel alkohol ingeneem nie, maar dan trou hulle met byvoorbeeld 'n alkoholis of iemand wat 'n verslaafde is aan enige ander substans. Sommige vir 'n tweede keer, sommige later vir 'n derde keer na mekaar getroud met 'n verslaafde. En dan herleef hulle as ware 'n herhaling van dieselfde siklus waarmee hulle groot geword het. En dan en hier sou ons sê deel van die verklaring is die feit hulle het nooit emosionele en geestelike begeleiding gehad. Hulle kon nooit daai pakkie afgelaai het nie. En jy voel gemaklik, jy voel veilig binne die tipe milieu waarbinne jy groot geword het. Daarom trou jy met iemand wat aan jou daai selfde milieu gaan gee, onbewuslik. Daai selfde milieu, want jy weet hoe om dit hanteer. Dis een van die bydraende faktore waarmee hierdie selfde ding oor en oor herhaal in hulle lewens. En dan sit nie baie jare voordat hulle eie kinders, wat dan opgroei ook in 'n huis saam met 'n verslaafde, die pa dan nou 'n verslaafde, hulle kinders wat dieselfde uitsprake begin maak, dit sal nooit met ons gebeur nie. Gewone wilskrag en goeie bedoelinge is gewoonlik nie in staat om die diep gevestigde en selfvernietigende oortuigings uit te kanselleer wat in daai kinderjare diep ingebrand is nie. Gekoppel aan pyn, gekoppel aan trauma. Om maar net op 'n oggend op te staan en sê, nou neem ek die regte besluit. Dis meestal nie meer moontlik nie. As jong volwassenes beleef hulle dikwels dan ook die volgende: twyfel in hulle self en selfs partykeer selfhaat. Aan die worstel met geheime, familiegeheime, klomp goed waarop daar net deksels gesit is, nooit, dan mag nooit gepraat gewees het daaroor. Soms geneig om hulle eie liggame af te knou. Selfharming, selfsny en allerhande ander maniere om die liggaam seer te maak. Neem besluite gebaseer op vrees. Dikwels innerlike angs en depressie. Probeer ten alle koste om te kan wegkom vanuit die chaos, die drama en die leegheid in hulle binneste. En so dikwels maar net weer verkeerde besluite in die proses. Nou, Claudia Black was die heel eerste navorser om basies die term volwasse kind, adult child, te gebruik. Verwysend na volwassenes, fisies volwasse,
maar innerlik aan die worstel met onverwerkte emosies en herinneringe van 'n kind. Die inner child hier binne wat met soveel pyn worstel. En dit het uiteindelik 'n gevestigde term, 'n frase geword. Volwasse kinders, soos ons dit in die literatuur teekom, maar weet ons, dit verwys altyd na iemand wat sit met 'n klomp pyn uit die kinderjare en dit saamgedra het. As volwassenes moes hulle deurgaans 'n masker dan ook dra om hulle self te beskerm teen die gevolge van daai stikkende huis waarin hulle groot geword het. Alkohol as die nommer 1 verslawing, as nou een van die punte onder hierdie kinders binne 'n milieu van verslawing, alkohol as meeste van die tyd nommer 1 bo aan die lys. Navorsing toon aan groot persentasie van diegene wat worstel met alkoholverslawing ook verslaaf is aan ten minste een ander substans of gedrag, verslawende gedrag. Selfs al sou hulle nie vasgevang wees in 'n tweede een nie, sou hulle dikwels in die versoeking wees om nog een te kies ter ontvlugting van emosies wat net te veel begin raak het. Want ons sit hier altyd met die sogenaamde toleransiefaktor. Hulle het verslaaf geraak aan alkohol en alkohol kan tot op 'n punt die pyn onderdruk, maar dan kan dit nie meer nie, want jy moet met verloop van tyd meer en meer alkohol gebruik om dieselfde effek te hê, die toleransiefaktor. Naderhand kan hy nie meer die pyn onderdruk nie en dan moet 'n tweede een bykom. Vroeër in hulle lewe het hulle wel oor die vermoë beskik om te kon kies rakende 'n substans of 'n keer gedrag, maar soos wat die verslawing al meer toegeneem het, het uiteindelik nie meer 'n kwessie gewees van keuse nie. Dit het 'n kwessie geword van kompulsie. Jy was nie meer in staat om 'n keuse uit te oefen nie, die verslawing het te sterk geword. En kompulsief het jy maar elke keer net weer die verkeerde besluite geneem. Substansmisbruik teenoor prosesverslawings. Gewoonlik onderskei tussen hierdie twee. Prosesverslawing, byvoorbeeld iets soos dobbelverslawing, rekenaarspeletjies, internetverslawing, spandering, eetversteuring, seksuele verslawing, selfsny, dit word meestal beskryf as prosesverslawings teenoor nou substansverslawing, waar dit gaan oor drank of pille of wat ons ook al in ons liggame inneem. Die ouer wat nie verslaaf is nie, in hierdie huis, pa is dalk verslaaf, ma is nie verslaaf nie, maar ma begin mettertyd soortgelyke patrone te toon as wat pa vertoon. En dan beweeg dit al meer na die vlak waar ma 'n medeafhanklike word, medeafhanklik van hierdie verslawende sisteem in hierdie huis oor jare. En dan moet ons weer elke keer sê, veral wat daar nie hulp was nie, wat daar nie begeleiding was nie, hierdie proses kring net meer en meer uit. Typiese kenmerke dan, dat die medeafhanklike sal reageer op iemand anders se gedrag, in plaas van te reageer vanuit haar eie persoonlike motiewe. Reageer al meer op grond van sy gedrag en sy eise. Om totaal betrokke te wees, all consumed, by iemand anders en eie prioriteite een kant te skuif. En om betrokke te raak in 'n stelsel van ontkenning. Die alkoholis is by uitstek, hy ontken van die begin af, maar die medeafhanklike en uiteindelik almal in hierdie huis wat in 'n sin medeafhanklik is word, raak deel van die ontkenningsstelsel. Nou 'n kombinasie van verslawing en medeafhanklikheid, die een ouer verslaaf, die ander een medeafhanklik, het dikwels tot gevolg, nie een van die twee ouers is daar om te reageer op die pyn, op die nood, op die behoeftes van die kinders nie. Nie een is beskikbaar vir die kinders op 'n konsekwente en 'n voorspelbare wyse nie. Die kinders weet nooit wat om te verwag nie, onvoorspelbaar.
Kinders word gevolglik geaffekteer deur die verslaafde ouer, die mede-afhanklike ouer en die ongesinde gesinsdinamika wat hiermee saamgaan en wat hierdie kinders stelselmatig al meer intrek. Bekende feite aangaande kinders binne 'n milieu van verslawing. Twee keer groter waarskynlikheid om as jong volwassene uiteindelik self te worstel met alkohol of enige ander verslawing. 'n Groter waarskynlikheid om later met 'n verslaafde te trou. Groter waarskynlikheid om in pleegsorg te geplaas te word en ook langer daar te bly uiteindelik as ander kinders. Veel meer tekens van depressie, weer eens depressie, angs as ander kinders. Ek plan net terloops, as dit die Here se wil is, om in November gaan ons tema wees angs. Dr. Gregory Jans, bekende Christen, sielkundige, baie goeie boek daaroor geskryf, en hy verwys na angs as die nuwe depressie. Hy sê vir baie jare was depressie bo aan die lys van emosionele steurings, mental health problems, maar angs het nou opgeskuif na heel bo. Maar angs en depressie heel dikwels saam. So veel meer tekens van depressie en angs as ander kinders, 'n 3 keer groter risiko om misbruik te word. Abuse en 4 keer groter risiko om verwaarloos te word. Hulle worstel dikwels met kwessies rondom selfbeeld en hantering van stres. Hulle verdraai die idees rakende grense, boundaries, veroorsaak later chaos binne hulle rolle as ouers en ook hulle vriendskapverhoudings. As gevolg van hierdie stukke in huis waarin hulle groot geword het, as hulle nie geleer wat gesonde grense impliseer nie. En hulle grense is dikwels oorskry. En nou is hulle volwassenes wat self gesinne het en kinders moet grootmaak en hulle weet nie waar om grense te trek nie. Hulle laaste een, hulle balans en vaardighede rakende intimiteit word ook negatief beïnvloed deur hulle verlede. Intimiteit met ons huweliksmaats, met ons kinders, intimiteit met God. Dit is vertroebel, daai areas vertroebel. Persone wat opgegroei het met 'n fisiese en of seksuele misbruik, sonder noodwendig verslawing, en wat daar ook probleme rondom geestesgesondheid was by 'n ouer, byvoorbeeld skizofrenie, angs, depressie, woede-uitbarstings ensovoorts, toon dikwels later in hulle lewe die tipiese probleme wat geassosieer word met die sogenaamde volwasse kinders. Verder ook belangrik, verslawing sou een generasie kan oorslaan, oorspring. Pa is alkoholverslaafde, sy seun sit nie sy lippe aan alkohol nie, maar die seun het nou 'n kind, daar's 'n kleinkind, en hierdie kleinkind begin verslaaf raak aan pille. Sy ken ook oupa se verhaal en sy het ook 'n besluit geneem nooit alkohol nie. Sy het gesien wat die ellende was in pa se lewe en pa se verhale. So nie pa of sy dogter alkohol nie, maar die dogter sit met pilleverslawing. En wat Claudia Black uitwys, pa het wel nie self verslaaf gewees aan alkohol nie, maar pa is 'n volwasse kind. En daai volwasse kind sit met soveel onverwerkte pyn, omdat hy onder 'n alkoholiese pa groot geword het. En die alkohol het oupa se ouerlike vaardighede geraak. Daarom oupa kon nie 'n rolmodel vir pa wees nie. En daarom is pa 'n volwasse kind met 'n klomp pyn, wat nou 'n dogter moet grootmaak, met ook weer 'n klomp vakume in hierdie grootmaakproses, wat weer pyn impliseer. En wat weer daartoe lei dat hierdie kind begin worstel met kwessies waarop daar nie antwoorde is nie. Dis weer die generasie bagasie. Die positiewe boodskap egter weer eens die feit
dat die impak van gesinstrauma nie 'n lewenslange vonnis hoef te wees nie. Dit is moontlik om hulle lewens anders te leef en nie noodwendig, sê Claudia Black, hulle hoef nie noodwendig die family script te herhaal nie. Daai dinge wat neergeskryf is, ingebrand is, wat oor en oor herhaal is, dit hoef nie noodwendig herhaal te word nie. En dis weer eens die goue draad. Ons sê dit is 'n goue draad wat deur hierdie kursus vleg, veral ook weer vanuit 'n pastorale oogpunt. Hulp is moontlik en ek dink elkeen van ons sal kan getuig van gevalle waar die verhale haglik was en hartseer was en na 'n pad van genesing en hulp het die skaal gedraai en was daar uitkoms. En ons sê pastorale begeleiding baie belangrik as deel van hierdie proses. Hoorie goed, dis die einde van sessie 1. Die volgende gaan sessie 2 wees, wat ook hoofstuk 2 in die handboek is, maar ek dink is 'n goeie punt nou dat ons net eers 'n kort breekie vat, so 10 minute, bietjie asem skep en dan so by 10 uur, dan gaan ons verder. Kom ons gesels verder. Sessie 2, verskillende types van aftakelende gebeure. Net 'n opmerking weer oor Dr. Feliti, weet jy, dit wat hulle deur daai navorsing na vore gebring het, is eintlik fenomenaal met betrekking tot berading oor die algemeen en ook klomp liggaamlike probleme, emosionele probleme. Hy skryf in een van sy artikels, hy sê, dit is asof hulle hiervoor 'n rivier is. En hy en al sy helpers en al die ander wat ook besig is met berading, begeleiding, die verskillende terapeutiese dissiplines, ons is allemaal besig om die drenkelinge in hierdie rivier te probeer uit die water kry. Hier is 'n massa ouens wat met die rivier afkom. En party is besig om amper al heeltemal te verdrink het en ons probeer hulle uit die water kry, want daarvoor is 'n groot waterval. As hulle verder verby gaan, gaan hulle oor daai waterval, dan is dit verby. Hy sê, en eintlik is ons te min werkers en helpers ook, want die nood is oorweldigend. Hier is so baie ouens in hierdie rivier. Hy sê, en maar niemand het erns die vraag gevra, hoe het hierdie ouens in die rivier beland nie? Wat het gebeur daar ver hoër op? In die rivier. Hy sê, en dan het hulle op 'n keer besluit, kom ons gaan kyk wat gebeur deur ver terug, en hulle kom daar en hulle sê, maar hier's 'n klomp ouens wat mense in die rivier instamp. Hier's ouens wat mense in die rivier instamp, en dan dryf hulle met die water af, en hulle raak drenkelinge. En hy sê, dit is deel van die probleem. Ons moet kan agterkom wat gebeur daar ver terug. Hoekom hierdie ouens in die rivier beland het en nou besig is om kop onder die water te gaan. Baie treffende beeld. By hierdie volgende sessie, hoe dat jou biografie, jou biologie word, so bietjie meer in diepte. Stresvolle emosies soos angs, vrees, bekommernis, hartseer, verlies, veral oor lang tydperke. Soos in kinders se lewens. Binne stikkende huise, binne huise van verslawing. Daai emosies lei dan tot die HPA-aksis, stres-aksis. Dit is 'n baie algemene term wat hulle gebruik. HPA, hypothalamus, P vir pituitêre klier, A vir adrenalienkliere. Die HPA-stres-aksis skei dan 'n klomp stres-hormone af, sluitende kortisol, en dit bevorder inflammasie. En inflammasie dan een van die groot probleme. Later tot liggaamlike probleme en tegelijkertijd ook aftakeling van die immuunsysteem. En weet jy, daai proses word ook precies so beskryf by temas soos Alzheimer's, Parkinson's en dementie. Kursusse wat ons daaroor gehad het, die inflammasievlakke in die breine van Alzheimer-patiënte en veral ouens met dementie,
het gebleik baie hoog te wees en dan lei dit weer tot krimping van die brein. Krimping van die brein en dan is dit 'n bose kringloop, demensie, konsentrasie, alles wat daaruit voortspruit. In die praktyk word hierdie proses bevestig deur voorbeelde soos die volgende wat Nakazawa nou aanhaal. Indien jou volwasse broer of suster sou sterf, verhoog dit grootliks jou risiko vir 'n hartaanval. Nou uit al hierdie voorbeelde weer byvoeg, as daar geen begeleiding, geen hulp, geen intieme verhouding met die Here is, geen ondersteuningsstruktuur nie, jou risiko vir 'n hartaanval verhoog. Indien jy swanger is en 'n baie traumatiese gebeure ervaar, dan verdubbel dit die risiko van 'n miskraam. Om aan die worstel te wees met 'n ernstige finansiële probleem, kan die risiko verhoog om erns fisies te val en met dan 'n besering vir maande daarna. Ek dink die redenasie hierachter sou wees, daai finansiële probleem hou vir jou dag en nag besig, dit absorbeer alle energie, alle fokus en dan kan jy maklik jy kan maklik val, jy kan maklik verkeerd trap met die gevolge daarna. 'N Kind se dood kan lei tot 'n drievoudige risiko vir die ouer om veelvuldige sklerose te ontwikkel. Weereens as daar nie begeleiding is nie. Binne die pastoraat, weereens sal ons spesifiek moet fokus aan elk van hierdie voorbeelde wat genoem is, saam met beraadnis, deur al die oorweldigende emosies te werk as hulle 'n kind aan die dood afgegee het of 'n trauma tydens swangerskap of 'n volwasse broer of 'n suster verloor het, saam met hulle sit en deur al die emosies werk en dit in gebed ook hanteer. Waarom stres meer skadelik vir die kind is? Ons het nou heelwat voorbeelde genoem van die impak op volwassenes wat lewensveranderende gevolge tot gevolg kan hê. Wanneer kinders en tieners egter gekonfronteer word deur emosionele stressors en krisisse, selfs diepere letsels wat dan daar plaasvind. Gesonde volwassenwording sterk beïnvloed deur aspekte soos veiligheid of gebrek aan veiligheid binne die daaglikse omgewing. As daar genoeg veiligheid is, sekuriteit, help dit tot gesonde volwasse wording. As dit ontbreek, het dit komplikasies. Wanneer 'n jong brein herhaaldelik geforseer word in 'n staat van hyperstimulasie, hyperarousal of angs, as gevolg van dit wat in die lewensomgang daagliks gebeur, en in huise van verslawing is dit aan die orde. Dis aan die orde. Dan word daai HPA stres aksis waarna ons nou verwys het oor en oor gesneller. Dit lei tot 'n herhaaldelike oorstroming, 'n flooding van die liggaam deur inflammatoriese stres chemikalieë. En dit kan weer lei tot ingrypende fisiologiese veranderinge wat lewenslange inflammasie en siekte tot gevolg kan hê. Vanuit die ACE navorsing, ook die volgende belangrike bevindinge, meer as helfte van vroue wat ly aan prikkelbare darmsindroom, irritable bowel syndrome, meld ook kinderjare trauma in hulle lewens, meer as die helfte. Kinders wie se ouers geskei is, baie groter risiko om beroertes as volwassenes te beleef as andere. Hoe meer kategorieë binne die ACE-vraelys, hoe groter die risiko om as volwassene hartsiektes te ontwikkel. 'N Kind met 7 of meer punte op daai skaal groei op met 'n 360% risiko vir 'n hartsiekte. Daar's 'n studie ook rondom tweelinge gemaak. Daar is met 25.000 tweelingpare is die studie gedoen in vraelyste en van die bevindinge was dat elke bykomende ACE punt
op hulle skaal 'n 52% groter risiko tot psigiatriese verstoring meegebring het uiteindelik as volwassenes. Elke punt 52% groter risiko. En van al die ACE-kategorieë het seksuele misbruik gebleik die hoogste risiko vir psigiatriese versteurings as volwassenes. Weet jy, ek het dit in vorige kursusse ook al genoem, so belangrik waar ons vir mense vra na hulle lewensverhale spesifiek te vra na enige seksuele trauma. Hy is geweldig hoog. 1 uit 2 sê die navorsing. 1 uit 2 en ons sien hier wat is die gevolge as dit nie hanteer word nie. Die aktivering van kritiese genetiese skakelaars. Epigenetiese veranderinge vind plaas wanneer invloede vanuit die vroeë lewensomgewing, beide goeie invloede of slegte invloede. Goeie invloede kan wees liefdevolle sorgdraers, gesonde dieet, skoon lig, skoon water. Slegte invloede, baie stres in die omgewing, swak dieet, infeksies of skadelike chemikalieë wat ingeneem word. So of goeie of slegte invloede kan permanente veranderinge tot gevolg hê ten opsigte van watter gene in die liggaam aktief gaan wees. So weer eens die omgewingsfaktore wat die genetiese toestand kan beïnvloed, positief of negatief. Wanneer die brein nie in staat is om ons biologiese stresreaksie te reguleer nie, gaan dit oor in 'n staat van konstante hyperstimulasie, hyperarousal en reaktiwiteit, heeltyd in reaksie. Die stres het te veel geword. Ek het nie die vaardighede gekry in my opvoeding hoe om stres te hanteer nie, en dis een van die gevolge. Inflammatoriese hormone en chemikalieë oorstroom dan die liggaam by die geringste aanduiding van stres, wat ander persone maklik kan hanteer. Hierdie persoon kan dit nie hanteer nie. Die geringste stres word 'n sneller, wat alle vorige onverwerkte stres as ware sneller, en dit lei tot daai reaksie in die liggaam. En wanneer die stresstelsel eers op hierdie wyse beskadig is, dan oorreageer ons op enige stres. En ek dink ons het dit ook al almal gesien, daai persoon wat geen stres kan hanteer nie, en wat baie maklik in angs en selfs in paniek oorgaan. Daar's geen manier dan om op 'n natuurlike wyse te herstel van hierdie reaktiewe stresrespons nie. En soos Nakazawa sê, we are always responding. Kinders wie se breine sulke epigenetiese veranderinge ondergaan het as gevolg van trauma en stres, in 'n permanente modus van veg of vlug. Daar is geen afskakelaar nie. Elke dag is jy in daai modus. Ook omdat jy nooit weet wat om te verwag môre en oormôre nie. Geen afskakelaar nie. Inflammasie stimulerende chemikalieë oorspoel so liggaamlike stelsel in die dekades wat daarna volg. En dit skep terselfdertyd 'n kwesbaarheid vir simptome soos die van prikkelbare darmsindroom, auto-immuunsiekte, fibromialgie, fibroïd, gewasse, maagsere, hartsiekte, migraines, asma, kanker. Daar's dan geen vermoë om enige stres te hanteer nie, hoe onbeduidend ook al. Elkeen hiervan, hoe gering ook al, word deur hierdie persoon ervaar as 'n lewe of dood situasie. En dit meen daai angsvlakke bly permanent hoog, en dis fataal vir enigiemand van ons liggame, as dit die verhaal van my liggaam is. Die onvoorspelbare faktor, onvoorspelbaarheid en onsekerheid, toksiese invloed op 'n kind se denke. En ons het gesê binne huise van verslawing is dit aan die orde. Die kind kan nie voorspel wanneer, waarom of van wie die volgende emosionele of fisiese hou gaan kom nie. 'n Voorbeeld, Ellie was tweede jongste van 5 kinders, opgegroei in 'n rustige woonbuurt. Sy het 'n baie nou verhouding met haar ouers gehad,
tog mettertyd aangevoel dat iets nie reg was nie. Haar twee oudste broers was tydbomme van gewelddadige emosies wat net gewag het om te ontplof. Soms het 'n geveg uitgebreek selfs om die etenstafel, as dit dalk oor politiek gegaan het, en by tye dit dan rof gegaan. Seuns het al meer in die moeilikheid beland as gevolg van alkohol en dwelms. Polisie was al meer gereeld by die voordeur. Sy het dikwels haar ouers en broers hoor skree op mekaar in die laat nag. Haar ouers sou dan agterna na haar en haar jonger susters se kamer kom om hulle te probeer gerusstel. Vir Ellie was dit egter vreesaanjaend, veral toe haar oudste broer uiteindelik in die tronk beland het. Haar akademiese prestasies op skool was goed, ondanks al hierdie stressors thuis. Later is sy universiteit toe. Na universiteit het sy egter gereeld selfdoodgedagtes begin kry. En ons kan sê, daai emosionele deksels het stadig begin lig. Stadig begin lig. Alhoewel, soos gesê, sy het in 'n rustige omgewing, ouers was stabiel, maar dit wat daai broers veroorsaak het in daai huis, permanente stres. Op 24 is sy gediagnoseer met ernstige auto-immuun psoriase. Haar woorde was, my body was attacking itself. En soos ons reeds gesê, die ACE-navorsing het aangetoon dat om op te groei in 'n huis, waar daar byvoorbeeld 'n lid in die tronk was, 'n baie hoër risiko vir swak gesondheid later in die lewe gehad het. Uiteindelik was ook in haar geval 'n lang proses van berading nodig om deur haar hele verhaal te werk om by keerpunte uit te kom. En veral bloot die feit dat sy selfdoodgedagtes begin kry het, wanneer mense daarvan begin praat, dan weet ons, daar moet dieper wortels wees. Daar moet dinge plaasgevind het wat hierdie persoon moedeloos gemaak het en hulle beroof het van lewensvreugde, lewensvisie. En ons moet dit kan identifiseer. En pastoraal, in gevalle soos hierdie van Ellie, die weer die verhaal kry, alles identifiseer rondom hartseer, trauma, en dan die ACE vraelys te laat invul, en stap vir stap met daai persoon deur die resultate te werk. Navorsers van mening dat dit veral die onvoorspelbare faktor gekoppel aan stres en trauma is wat die meeste skade in so 'n kind se lewe aanrig. Die onvoorspelbare faktor, nooit weet wat om te verwag nie, en dit hou daai stresvlakke permanent hoog. Dit sluit aan by die volgende punt, nie weet wat om volgende te verwag nie. Vir die ontwikkelende brein is van krities belang om te kan weet wat volgende gaan gebeur. En daarom so belangrik in die opvoeding van kinders van jongs af, dat daar struktuur in die gesin gaan wees, dat daar 'n vasgestelde program en patroon sal wees, dat hulle program elke dag dieselfde sal wees, so ver moontlik, want dit bring sekuriteit. Waar kinders egter nooit weet wat om volgende te verwag nie, skakel die noodreaksiesisteem van die liggaam oor na hoogste versnelling. En dit gebeur elke dag, oor en oor. Your anxiety senses are always going full blast. Selfs subtiele, meer algemene vorme van kinderjare stres, wat ongeveer maar in meeste huise, dalk in alle huise sou voorkom, kan vir hierdie persoon oorweldigend wees. Dit kan oorweldig en dit kan net soveel skade veroorsaak as veel groter trauma op verliese, omdat daai stres alarmsisteem op maksimum vlakke is. Die gevoel dat jy as kind nooit geweet het wat om volgende te verwag nie, gaan nooit weg nie. En jy neem hierdie onsekerheid met jou saam die volwasse lewe in. En dan kan ons maar net indink, hoeveel situasies van hierdie ding sy tol eis. En weer eens in die pastorale begeleiding, kan ons onder andere, afgesien nou van die lewensverhaal en al die incidente, kan ons saam met hierdie persoon fokus op God se stabiliteit en onveranderlikheid.
Want hulle was net gewoond aan onstabiliteit en onsekerheid. God is stabiel, hy's onverander, anderlik. Hebreërs 13:8, gister, vandag, dieselfde tot in ewigheid. In 'n verhouding met hom deurgaan sekuriteit, vastigheid en voorspelbaarheid. Dis 'n tema wat ons met sulke beraadnes baie deeglik sal moet deurwerk. Die saad van hartseer, trauma en terugslag tydens kinderjare, kan die voorloper wees van intense depressie en angs later in die lewe. Vanuit die ACE-studie gebleik 18% van persone met 'n telling van 1, telling van net 1, wat nie baie hoog is nie, 18% later met kliniese depressie geworstel. Met elke punt op die skaal wat bygekom het, 'n skerp stygging van die persentasie van depressie. Die sterkste sneller vir depressie gedurende die volwasse jare blyk dan ook emosionele misbruik tydens die kinderjare. En daarom, soos ons gesê het, met depressie altyd maar die verhaal kry. Verdere belangrike bevindinge, die verlies van 'n ouer, gebleik die risiko van depressie te verdriedubbel. Deur op te groei onder 'n ma wat aan depressie ly, verhoog die risiko om as volwassene met kroniese pyn te worstel. Kroniese fisiese pyn. En daai pyn gaan dus uiteraard 'n sterk wortel hê in kontak met emosionele pyn van die kinderjare. Kinders wat intense trauma beleef het voor die ouderdom van 16, 3 keer groter risiko tot skizofrenie later in die lewe. En dit word in die navorsing ook aangedui, een van die belangrike bydraende faktore tot skizofrenie, onverwerkte trauma in die kinderjare. Die syfers rakende selfdood was ontstellend. Terwyl slegs 1% van diegene met 'n ACE-telling van 0, net 1% het probeer ooit selfdood pleeg, het 1 uit 5, nou 20% van individue met 'n telling van 4 of meer, het ergens probeer om hulle eie lewe te beëindig. Wat weer vir ons sê, die persoon wat dit probeer doen, het by 'n punt gekom waar die pyn en die trauma en die verliese te oorweldigend geraak het, en waar ons by hulle betrokke raak, hopelik as die poging nie suksesvol was nie, om weer eens te sit en deur hulle verhaal te werk, te sien wat het hulle by breekpunt gebring. Die oorweldigende boodskap uit al hierdie statistieke, ons moet ons emosionele pakkies aflaai, en ook diegene rondom ons help, ons eggenotes, ons kinders, ons ouers, hulle help om hulle pakkies afgelaai te kry. Anders het dit fatale gevolge. En ons het gepraat van onder andere demensie, Alzheimer's, Parkinson's en uiteindelik 'n hele lys van ander siektes wat kan bykom en emosionele probleme. Vroeë trauma verander die vorm. Ja, ek net sê aansluitend by wat ons nou gesê het, hulle help om hulle pakkies af te laai. Wanneer jy begin raak sien, hier's iemand wat sukkel, hier's iemand wat swaar kry, hier's 'n patroon wat weekliks herhaal in hierdie persoon se lewe wat hom of haar moedeloos maak, moet ons kan inbeweeg. En ons moet saam kan sit en saam besluit, hoe gaan ons hierdie patroon gedraai kry? En van jou en my gaan dit heel waarskynlik iets kos. Dit gaan iets kos. Vroeë trauma verander die vorm en grootte van die brein. Ons het nou al gepraat van breinkrimping. MRI-skanderings aangedui kinders wat byvoorbeeld in weeshuise opgegroei het, se breine is kleiner as die van ander kinders. En dit kan direk weer teruggevoer word na verwerping, trauma, verliese. En as daai kind nie gehelp word nie, is die langtermynpad vol van slaggate. Verdere studies aangetoon die kleiner amygdala by volwassenes as gevolg van kinderjare trauma toon 'n beduidende hiperaktiwiteit. En hierdie hiperaktiwiteit lei tot hiperaktiewe reaksies by sulke persone, weer eens na aanleiding van die geringste stres. Daai ou wat geen stres kan hanteer nie. Geen
goedbedoelde grappie kan hanteer nie en dis 'n vulkaan wat ontplof wat vir ons sê maar daar moet 'n verhaal agter dit wees. Daar moet 'n verhaal wees. Pastoraal sal ons moet klem lê op die begeleiding van byvoorbeeld kinders wat in weeshuise groot geword het. As ook kinders wat vir aanneeming gegee was. In die jare wat ek berading gedoen het met baie van hulle pad geloop en daar was nie een van hulle wat nie ergens geworstel het met 'n klomp vrae. Of dalk selfbeeld of onsekerheid. Of vrae oor God. Ons sal op hulle baie spesifiek moet fokus. Die bovermelde gevolge sou in minder of meerdere mate van toepassing kan wees. Al die statistieke wat ons nou al genoem het, sou op hierdie kinders van toepassing kon wees. Die inflammatoriese brein, kroniese en onvoorspelbare stres in die vroeë kinderjare, kan lei tot 'n lae graad inflammasie in die brein. Dit kan weer lei tot aktivering van depressie, van angs, angststeurings, selfs meer ernstige psigopatologie soos skizofrenie en demensie. Kroniese en onvoorspelbare stres. Weereens, as ons sien hier is 'n patroon wat herhaal en herhaal, dan moet ons inbeweeg sover moontlik daai patroon moet getermineer kan word. Die stresvlakke moet afkom. Ook in ons gesinne. 'n Perfekte storm, wanneer kinders in die adolessente fase inbeweeg, is daar gewoonlik 'n natuurlike proses wat gaandeweg plaasvind van eliminering van sekere neurone in die brein, soort van 'n snoeiproses. Nou, as gevolg van kinderjare trauma en stres, kan daar vooraf reeds 'n groot aantal neurone en sinapse gesterf het. Nou beweeg hulle in puberteit in nou van die normale snoeiproses plaas en dit is te oorweldigend. Te veel neurone en sinapse is dan uitgekanselleer. En hierdie proses het dan 'n ingrypende effek op sulke persone se besluitnemingsvermoë, aandagspan, probleme soos aandagafleibaarheid, regulering van emosies, emosioneel baie onstabiel. Gedagtes, beheer van gedrag. So baie kinderprobleme, tienerprobleme wat hiermee verband hou, is die vraag dus, wat was die aanleidende emosionele pyn in hulle lewe en trauma en skokke wat nie hanteer was nie? Talle persone worstel daagliks. As gevolg van faktore soos ons nou reeds genoem het, talle volwassenes wat stres en trauma tydens die kinderjare ervaar het en wat as volwassenes sukkel om kop bo water te hou, jaar in en jaar uit. En hulle is onbewus van hulle lae graad van neuroinflammasie, as gevolg van al daai stres van die verlede. Verdere gevolg, hulle is deurgaans in die worstel met 'n algemene lae gemoedstoestand, depressie en angs. Hulle verhoudings lei daaronder omdat hulle maklik aanstoot neem waar dit nie eintlik bedoel was nie. Hulle het baie littekens. Jy moet heeltyd op eiers loop as jy by hulle is. Bang jy gebruik 'n verkeerde woord. Hulle beleef heel waarskynlik die wêreld ook eerder negatief as positief en vervullend. Eerder as om voluit te lewe, is hulle basies bloot in reaksie op die lewe sonder enige veerkragtigheid. En ook maar weer eens sien ons depressie telkens aan die orde. Soos wat ons ook pastoraal met hulle deur hulle verhale werk, kan 'n belofte soos die van Johannes 10 vers 10 besonder van toepassing wees. 'N dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Deur al die trauma en die pyn, die verliese, die onreg van die kinderjare was daar inderdaad van hulle gesteel. Die vyand het van hulle gesteel omdat hulle in 'n situasie was waarvoor hulle nie gevra het nie en waarvoor hulle nie toegerus was om dit te kon hanteer nie. En soveel te meer was hulle kwesbaar. God wil egter deur sy gees kompenseer. Hy wil heling fasiliteer. Hy wil 'n nuwe seisoen
in so 'n persoon se lewe laat aanbreek en dis hoekom hy een my geroep het. Geweldige uitdaging. Die goeie nuus, die positiewe kant van die rol van epigenetika is dat sekere breintoestande omkeerbaar is, reversible, as gevolg van die plastisiteit van die brein. Soos plasties en jy en hy kan gevorm word. Hy is nie hard rigied nie. Daai vroeë letsels kan genees sodat ek uiteindelik die persoon kan word wat God my oorspronklik bedoel het om te wees. Dit wat ek sou gewees het as ek nie aanvanklik gekonfronteer was met so 'n magdom van trauma en hartseer en verliese nie. En as deel van hierdie restaurerende proses, die pastoraat belangrik, Psalm 147 vers 2, wat mense afgebreek het, bou die Here weer op. Hy troos elkeen wat hartseer is, die seerplekke wat die lewe gee, maak hy weer gesond. Ag, en ek dink ons het almal al die ervaring gehad, daai gewellige stuk vervulling waar jy met 'n stikkende mens se pad begin loop het en uiteindelik dalk na baie sessies sien jy uiteindelik hoe dat die proses gedraai het, hoe dat daar vrug gekom het, hoe daar stabiliteit en genesing gekom het. Dit wat Psalm 147 vers 2 van praat. En dan weet 'n mens, dit was alles die moeite werd. Alles die moeite werd. Ons beweeg aan na sessie 3 en dit is nou hoofstuk 4 in die handboek. Ons sny hier so 'n bietjie 'n gedeelte uit. Hoofstuk 4 in die handboek gesinsreëls. 'n Belangrike aanhaling hier bo in die hoofstuk. Felicia has seen over and over again that once a patient is able to say that something happened to them when they were small, they begin to heal. Dis baie interessant. Met ander woorde, en baie mense het dit al gesê, ek wil met jou praat oor iets waaroor ek nog nooit met enigiemand gepraat het nie. Ek dink ons almal het daai woorde al gehoor en hierdie persoon kan al in hulle middeljare selfs bejaard wees. En daai, om daai deksel af te haal, is die eerste kritiese stap van heling, van bevryding wat daar begin, as die persoon kan begin praat. Ek het baie seker ervarings gehad en ek dink dis wat Felicia hier bedoel. Dan begin die genesingsproses, dan kan ons met die res volg. Teen die tyd dat jong mense al middel 20er jare bereik, begin die negatiewe effek van op te groei binne 'n milieu van verslawing al meer sigbaar word. Weereens wat daar nie hulp was nie. Hulle ervaar al meer 'n gevoel van alleenheid wat nie vir hulle sin maak nie. Hulle raak gaandeweg bewus van gevoelens van dit voel of hulle geskei is van andere. Ek is hier en al die ander is daar. 'N lae vlak van depressie wat al meer gereeld voorkom, al meer langer duur. Selfveragting en wanhoop. Kry dit egter reg om dit aanvanklik geheim te hou. Al meer gevoelens van vrees en angs. Hulle weet egter nie wat om met hierdie emosies te doen nie. Hulle voel innerlik leeg, vind dit moeilik om intieme verhoudings te handhaaf. 'N daaglikse gevoel van sinneloosheid, waarvoor leef ek? Talle van hulle het in hierdie proses dan ook al reeds begin om self met verslawing vas te val. Want hulle het ontdek korttermyn help dit om net kop bo water te hou. Hier is 'n klompie gesinsreëls belangrik wat Claudia Black uitspel. Tipiese gesinsreëls binne disfunksionele gesinne, binne stikkende huise. Moenie praat nie, nommer 1. Oor die werklike kwessies moet daar geswyg word. Aspekte soos dat ma weer begin drink het. Dat pa nie gisteraand teruggekom het huis toe nie. Dat ma onder die invloed van drank by my skool opgedaag het. Dat pa onder die invloed van drank by my sportwedstryd opgedag het en my verneder het voor al my vriende. Vir sommige slagoffers was die reël dat hulle nie mag praat oor enigiets in die huis of enige van hierdie goed nie, was diep ingeprent. Selfs jare later is dit daarom vir hulle baie moeilik om nou in 'n een-tot-een situasie te sit en te praat.
Sommige mense het selfs al gesê daai persoon sal weet ek praat nou. So diep was dit ingebrand. Soms ook nooit enige diskussie van wat regtig in die huis aan die gebeur was nie. Wat alles net soveel moeiliker gemaak het. Vrees en kontrole is gewoonlik die brandstof vir die reël dat daar nie gepraat mag word nie. Dis die meganisme wat deur kinders gemanipuleer is, jy sal swyg. Skip vertel dat sy pa die gesin deur middel van stilte gekontroleer het. Sy pa het bykans nooit met hom gepraat nie en sy ma het ook nooit erken dat daar enige fout was nie. Hy het self met geweldige skuldgevoelens begin worstel, intense behoefte gehad dat sy pa net ergens vir hom sou sê dit was nie sy skuld nie. Soos wat hy ouer geword het, het hy ook die behoefte gehad dat sy pa vir hom sou sê dat hy trots is op hom. Al wat hy egter deurgaans van sy pa ontvang het, was woede te midde van swygsaamheid. In die reaksie op dit alles het Skip sy emosies baie diep weggebere. Uiteindelik het hy eetversteuring ontwikkel. Dit was sy ontvlugting. In graad 5 reeds 113 kilogram geweeg, dit sou uiteindelik styg na 181 kilogram. En is insiggewend, eers na die dood van sy pa, dat hy daarin kon slaag om te begin gewig verloor. Naarmate hy al meer emosionele beheer kon verkry oor sy gevoelens van magteloosheid, kon sy herstelproses begin en kon hulle in 'n beradingsproses deur die hele verhaal werk, sy verhouding veral met sy pa, en kon die hele skal kon swaai. In talle gesinne word die reël rondom stilte en swygsaamheid as ware 'n samenswering. 'n Kind sal byvoorbeeld 'n kamer deel met 'n broer of 'n suster vir jare lank. Gereeld sal hulle die gevegte hoor van pa en ma in die hoofslaapkamer net langsaan. Hulle sal ma aand na aand hoor huil, maar nooit sal hulle met mekaar daaroor praat nie. Hulle sou elkeen op hulle eie kon huil, maar nooit hulle emosies met mekaar deel nie. En as gevolg van die ontkenning sal geen probleem van hierdie kinders ooit geïdentifiseer word nie. Die gesinsprobleem, namelijk verslawing, sal ook nooit bespreek word nie. Talle kinders sal ook voel dat hul ouers en hul gesin verraai as hulle sou praat. In 'n pastorale gesprek met so 'n gesin, en die ideaal sou wees dat 'n mens die hele gesin kan betrek as almal bereid is, dan sal die oogmerk wees om hierdie skaakmat situasie rondom praat en kommunikasie om dit te deurbreek, want daar is gewoonlik ook 'n intergenerasie faktor gewoonlik. Dis dalk typies die huis waar pa groot geword het of waar ma groot geword het. Hulle het nooit geleer hoe om te kommunikeer te midde van pyn nie. Die verhaal van pyn en trauma van elke individu sal ons dan eers apart moet deurwerk, as jy met daai hele gesin werk. En vanuit die verskillende verhale sal ons dan kan identifiseer waar lê die blokkades. Wat is al die blokkades wat kommunikasie blokkeer in hierdie gesin? En individuele lede moet dan begelei word om vir mekaar om vergifnis te vra vir wedersydse oortredinge nadat ons met elkeen apart ook deur sy of haar verhaal gewerk het. En ons sal met elkeen moet sit en fokus op hulle verhouding met Jesus Christus. Praktiese riglyne en reëls rakende gesonde interaksie en kommunikasie sal ons dan vir hulle moet gee. Hulle moet help om dit te kan toepas en in gebed hulle begelei rakende alle trauma, alle verliese van die verlede. Aanvullend tot hierdie benadering het aard dan weer eens al die ander nodige insette deur die ander dissiplines afhangende die gesinse probleem. Ons kyk na disfunksionele reëls, gesinsreëls in stikkende gesinne. Moenie praat die eerste een, die tweede een moenie vertrou nie. Kinders wat opgegroeid binne 'n milieu van verslawing het geleer dat dit nie veilig is om ander te vertrou met die belangrike kwessies in hulle lewens nie. Om iemand anders te vertrou
is aspekte soos vertroue, getrouheid, betroubaarheid uiteraard nodig. Maar hierdie is juist die kwaliteite wat ontbreek in hierdie huis van verslawing. Die ouers is te dikwels onder die invloed van alkohol of ander verslawende substansie ten einde beskikbaar te kan wees vir hulle kinders. En verhouding, vertrouensverhoudings op te bou. Hierdie kinders het ook geleer dat die verslaafde ouers se beloftes meestal nie nagekom word nie. So sy pa sy belofte verbreek het, dan kan die kinders ook nie vertrou op ma om hulle te ondersteun nie. En vir kinders om dan te kan vertrou, moet hulle in elk geval veilig voel. En hierdie gevoel word dikwels gesaboteer wanneer pa byvoorbeeld onder die invloed van alkohol al die meubels beskadig, voorwerpe rondgooi, kras dreigemente maak, dan is alle gevoelens van veiligheid daarmee in. Kristen het vertel dat sy nooit veilig gevoel het om vriendinne na hulle huis te nooi nie, omdat die risiko altyd daar was dat haar ma onder die invloed sou wees. Veiligheid impliseer ook 'n gevoel van sekuriteit. Binne 'n milieu van verslawing is daar ook nooit vir lang tye sekuriteit nie. David het gehoor dat sy gesin se lang beplande somersvakansie gekanselleer was, omdat sy pa die geld wat daarvoor begroot was, aan 'n vreemdeling geleen het by die kroeg, en wat hy vir die eerste keer ontmoet het. David was vir die soveelste keer teleurgesteld, soveelste keer wat sy pa sy belofte verbreek het. Geen kind kan vertrou, tensy dat diegene rondom hulle ook oop en eerlik is oor hulle eie gevoelens nie. Hoe meer progressie by die siekte van verslawing, hoe meer verloor die verslaafde hulle eie vermoë tot eerlikheid. Kinders het verder ook veral gefokuste aandag nodig wanneer hulle onder stres is. En binne gesin met verslawing is hierdie egter die tye met die minste waarskynlikheid om daai aandag te kan ontvang, want die ouers is te betrokke by die verslawing. Pastoraal belangrik om met hulle wat in so 'n milieu opgegroei het ook weer eens die konsep van God as ons finale sekuriteit deur te werk. Daar waar alle ander sekuriteite platgeval het, is die standvastigheid wat hy bied onwankelbaar. In verskillende skrifgedeeltes kan ons hier met hulle deurwerk wat die klem lê op God se getrouheid. Die een wat altyd sy belofte sal nakom. Die derde reël binne die stuk in huis, moenie voel nie. Claudia Black sê dat teen die tyd dat 'n kind wat opgegroei het binne 'n milieu van verslawing 9 jaar oud is, daar reeds 'n goed ontwikkelde ontkenningssisteem rakende hulle eie gevoelens in plek is. Hierdie ontkenning van gevoelens word dan 'n wyse waardeur sulke kinders poog om stabiliteit en konsekwentheid in hulle eie lewens te vestig. Ontken die slegte, ontken dit wat onstabiel is en hoop dat die ontkenning vir hulle stabiliteit sal bring. Dit maak dit ook makliker om die moeilike situasies te kan hanteer en dit word dan 'n oorlewingsmeganisme, die ontkenning. En in die proses mure van selfbeskerming wat al hoër gebou word rondom hulle. Met die nodige hulp van 'n betroubare persoon sou sulke kinders wel gehelp kan word om in kontak met hulle eie emosies te kom. Gevoelens wat vir jare diep weggebêre kon gewees het. En ons gaan dit slegs kan doen as ons weer eens in detail die verhaal het en die emosies beskryf rondom elke insident van hartseer. Daai persoon sê, wat was die emosies wat hulle beleef het? En dit saam deurwerk en uiteindelik saam deur dit bid. Op daai manier gaan ons hulle kan help om in kontak met daai gevoelens te kom waar op 'n deksel vir jare was. Ons kan ook die voorbeeld van Jesus tydens sy aardse bediening gebruik
waar daar heel wat gevalle was waar hy verskillende emosies beleef het, selfs op 'n keer woede, en dat hy telkens op gepaste wyse uitdrukking daaraan gegee het en dit nie onderdruk het nie. Ons kan dit ook met so 'n persoon deurwerk om hulle te help om net te sien wat is normaal, wat is gesond. Voorbeelde van onderdrukte gevoelens. Typies wat gesinslede binne 'n milieu van verslawing sou kon ervaar op 'n daaglikse basis. Maar hulle het nie geleer om hieraan uitdrukking te gee nie. Vrees, wanneer pa en ma beklei. Vrees om enigiets te weier wat ma sou vra, omdat sy dalk dan aan die drink sou kon gaan en uit die huis uitstap. Om saam met ma in 'n motor te wees terwyl sy onder die invloed is. Hartseer, omdat ons geen geld het nie, omdat pa nooit 'n werk kan behou nie. Hartseer wanneer ek my ma sien huil. Woede, as pa verskonings aanvoer vir die feit dat ma onder die invloed is. Woede teenoor pa wat beloftes maak en dit altyd verbreek. Woede teenoor ma wat weer begin drink het nadat sy behandeling ontvang het en vir 'n hele ruk lank sober was. Verleentheid, wanneer ma skoolfunksie bywoon onder die invloed. Wanneer pa in die voortuin lê totaal onder die invloed en almal wat in die straat verbygaan hom kan sien. Skuldgevoelens, indien ek nie verskil het met my ma vanoggend nie, sou sy moontlik nie die huis verlaat het en daarna in 'n motorongeluk beland het nie. Skuldgevoelens omdat ek iemand haat wat ek veronderstel is om lief te hê, naamlik my ma. Skuldgevoelens selfs omdat ek lewe. Omdat hulle nie geleer het om uitdrukking te gee aan hierdie gevoelens nie. Dit te bespreek, dit te verwoord, skuis tog ignoreer en ontken hulle dit uiteindelik in geheel. Skuis. Die vierde reël, moenie dink nie. Wanneer dit nie veilig is om te praat of te voel nie, bloot makliker om nie te dink oor wat hulle sien en wat hulle ervaar nie. 'n Meisie wat vir my by geleentheid sê, wat in so 'n huis groot geword het, haar pa se reël was, niemand in hierdie huis sal ooit die woorde gebruik, ek voel so, of ek dink so. Ek sal besluit hoe jy voel, ek sal besluit hoe jy dink. Nommer 5, moenie vra nie. Die reëls moenie dink nie, moenie vra nie, gaan hand aan hand. Moenie te veel dink nie, sit 'n deksel daarop en dan gaan jy ook nie wil vra nie. Moenie vra as ma vanaand nie huis toe kom nie. Moenie vra wanneer planne gekanselleer word nie. Moenie vra vir enige iets tensy dat dit absoluut noodsaaklik is nie. Kinders leer op hierdie wyse ook om dit wat onvanpas en pynlik is te verdra. Hulle raak dus afgestomp vir dit wat vir ander mense en ander kinders verskriklik sou wees. Emosioneel afgestomp. Nommer 6, moenie speel nie. Baie kinders leer dis nie veilig om te speel nie. Vir sommige is dit pynlik om saam met hulle maats te gaan speel terwyl hulle heeltyd in hulle gedagtes besef wat is besig om by die huis te gebeur. Die chaos wat daar aan die gang is. Andere vind dat hulle slegs erkenning ontvang as hulle soos volwassenes optree. Die implikasie is dan dat om te speel eintlik kinderagtig is. Dit is onvolwasse, dit is onverantwoordelik. Die lewe is in elk geval te ernstig daarvoor. Pastoraal sal ons saam met so 'n persoon weer 'n lys moet maak van alle insidente van verlies, veral verlies van gelukkige kinderjare. Baie belangrike komponent. Al die pynlike emosies en herinneringe aan sulke insidente en waar hulle vreugdes moes prys gee ter wille van hulle ouers se eie pyn en die chaos in die huis. En in gebed sal ons dan punt vir punt daai lys moet deurwerk en die Heilige Gees vra om al daai pynlike herinneringe te genees
en op 'n goddelike wyse te kompenseer daarvoor. Ons weet God kan dit doen. Ek het dit al ervaar met mense wat uiteindelik sê, aan die een kant kyk ek terug en daar was soveel pyn, daar was soveel trauma, ek moes soveel dinge prys gee, maar uiteindelik het die Here gekompenseer, hy het hierdie vakuum hier binne kom vul, hy het dit kom volmaak. Nommer 7, moenie foute begaan nie. Talle kinders het geleer dat foute nie geduld sou word nie. Derek is 38 en hy kan sy eerste fout onthou. Hy was 6 jaar oud en het aan die tafel, etenstafel, melk gemors. Sy pa het hom met die rughand van sy hand te hou, deur die gesig gegee, vanaf sy stoel het hy op die grond beland met sy kop teen die yskas en 'n hoofpyn vir 3 dae daarna. En hy sê hierdie was sy eerste en sy laaste fout. Stikkende ouers is dikwels geneig om te dink kinders moet perfek wees. En as jy nie perfek is nie, dan is jy stout. Omdat dit die boodskap was wat hulle by hulle ouers gekry het. Ontkenning van dit wat in die huis aan die gang is, skep 'n intense distorsie rondom persepsie. Jy leer om die wêreld nie duidelik te kan sien nie. Jy het 'n verdraaide persepsie van wat die wêreld eintlik is en wat 'n gesonde wêreld is. Naarmate jy al meer in die volwasse wêreld inbeweeg, vind jy dan dat jy eintlik 'n bril op het met 'n verdraaide visie van die wêreld rondom jou. Jy gaan dan voort om te minimaliseer. Dis nie so erg nie, jy maak alles af, maar dis groot dinge en te ontken. En jy ontwikkel 'n pynlike hoë toleransie vir onaanvaarbare gedrag. Dis een van die gevolge. Jy's bereid om 'n groot klomp onaanvaarbare gedrag te aanvaar, want jy het daarmee groot geword, jy het gedink dis half normaal. Wat betref die maak van foute, kan ons saam met die beraadene vanuit die skrif gelet word op voorbeelde van persone en soms groot geloofshelde, wat by geleentheid baie groot foute begaan het. En dan op 'n punt berou getoon het, vergifnis ontvang het, geleer het uit hulle foute en daarna groot geestelike oorwinnings behaal het. En mens dink maar aan iemand soos Dawid, aan Petrus, aan Paulus. Ek dink sulke voorbeelde gaan belangrik wees waar ons met persone soos hierdie en wat hiermee worstel. Jy mag nie foute begaan nie, soos wat ons met hulle pad loop. Goed, ek dink ons is weer by ons volgende breek. Kom ons breek weer so vir 10 minute. Goed, ek dink kom ons gaan verder. Ons kyk na sessie 4 wat hoofstuk 5 in die handboek is. Gesinsrolle. Kinders leer om hulle vrese, hulle hartseer, hulle woede, hulle vernederings te onderdruk. Maar al hierdie onderdrukte emosies vestig maar ergens in die liggaam. En dit dikteer uiteindelik die wyse waarop hulle die toekoms gaan ervaar en waarop hulle hulle self gaan ervaar. Daai onderdrukte emosies en mense besef dit nie altyd nie. Dit sou byvoorbeeld oorheersend kon wees, die negatiewe emosies soos onvoorspelbaarheid, verwarring, valse skuldgevoelens, gevoelens van neerlaag, kroniese vrees en alleenheid. En hierdie goed vleg uiteindelik deur hulle volwasse lewens ook. En ergens begin hierdie stuk nalatenskap sigself ook te dupliseer dan weer in die lewens van hierdie volwasse kinders, se kinders. Weer die intergeneratiewe pakkie bagasie wat weer verder aangegee word. As daar nie hulp plaasgevind het nie, as daai bose ketting nie gebreek is nie. Volwasse kinders gewoonlik nie 'n duidelike begrip van wat normaal is nie en hulle weet ook nie hoe 'n gesonde gesin moet funksioneer nie. Daar's 'n tabel in die handboek wat dit illustreer aan die een kant wat is funksioneel, aan die ander kant wat is disfunksioneel.
om net 'n paar te noem, funksioneel impliseer die stelsel is oop, terwyl dit ook steeds kan uitbrei en verander. Dis nie rigied nie. Disfunksioneel impliseer die stelsel is rigied. Hy's geslote. Hy's geheim. Gevoelens in die gesonde huis is toelaatbaar en ons kan dit deel met mekaar. In die stikkende huis, die stelsel kontroleer watter gevoelens toegelaat word en ek besluit wat jy mag sê en wat jy mag dink. Die gesonde huis, foute word erken, moontlik gedissiplineer en daarna vergewe. Die stikkende huis, foute lei tot intense straf, soms baie hard en soms onregverdig, veroordeling en vernederings. Gesonde stelsel bestaan ter wille van die individu. In die siek stelsel die individu bestaan vir die stelsel en dien ook die stelsel. En sy of haar eie emosies en passie en begeertes en toekomsdrome is nie ter sprake nie. Dit net so 'n paar daar. Die gesonde funksionering van 'n gesin word gewoonlik gesaboteer wanneer verslawing die stelsel binnendring. Dis so hartseer. Dan ontwrig dit alles. Reaksie op die gesin se probleme. Konsekwentheid, een van die duidelikste aanduiders van 'n effektiewe funksionerende gesin. Konsekwentheid. Hierteenoor onvoorspelbaarheid. 'n Beskrywing heel dikwels van 'n gesin wat vasgevang is onder andere in een of ander vorm van verslawing. In goed funksionerende gesinne lede mag uit en geen emosies. In stikkende huise emosies word onderdruk en verdraai. Binne sulke kontekste angs en vrees aan die orde. Gesonde gesinne, daar's gesonde reëls wat bydra tot die gesonde funksionering van die stelsel. Dit word konsekwent en regverdig toegepas. Binne verslawende gesinstrukture word reëls gewoonlik gedikteer deur skaamte of vrees of skuldgevoelens. Wat in hierdie huis gebeur, bly hier en jy bespreek dit met niemand nie. Slegs my stem is belangrik in hierdie gesin. Ek maak die reëls en jy gehoorsaam hulle. Kinders binne 'n milieu van verslawing leer baie selde hoe om rolle te kan kombineer waardeur gesonde persoonlikhede gevorm word. Hulle het nie daai ruimte nie. Hulle word nie toegelaat nie. Inteendeel raak hulle vasgevang in rolle gebaseer op hulle persepsie van dit wat hulle moet doen ter oorlewing. En dis gewoonlik toksies. As ons kyk na gesinsrolle, Claudia Black identifiseer vir al 5 redelik permanente gesinsrolle. Mens sou seker nog hierby nog kan byvoeg, maar ek dink hierdie dek 'n baie goeie veld. Die verantwoordelike kind, die aanpasser, die een wat almal probeer gelukkig hou, die gelukbringer en die kind wat uitreageer. By sommige kinders is daar heel dikwels 'n primêre rol tesame met 'n sekondêre rol. Binne 'n huis met 'n ouer as 'n verslaafde, is dit byvoorbeeld dikwels die verantwoordelike kind, daai verantwoordelike rol, heel dikwels die oudste kind, wie se volwasse gedrag kompenseer vir die ouer se onvolwassenheid. Dit sal hy of sy wees wat vir pa rondry as hy onder die invloed is en nie self kan bestuur nie, of 'n ma in die bed sit vanaand en dan self met die voorbereiding van aandete begin. As ons so kortliks na elk van hierdie rolle kyk, die verantwoordelike kind. Kinders benodig konsekwentheid en struktuur. Wanneer dit nie gebied word nie, sal hulle heel dikwels maniere improviseer ten einde dit wel aan hulle self te kan voorsien. Dit kan byvoorbeeld die 9-jarige dogter wees wat saans haar jonger boetie en sussie in die bed moet kry. Sy het ook daagliks 'n lys van verpligtinge om uit te voer ten einde hierdie huishouding vlot te laat verloop. Meeste daarvan eintlik ma se verpligtinge.
Maggie is 30 jaar oud en sy sê dat haar ma uit pleegsorg kom uithaal het waar sy vir 3 jaar was sodat sy tuis kon gaan omsien na haar 2 jonger boeties. Hierdie vermoë om te kan organiseer en doelwitte te bereik by hierdie verantwoordelike kind bevorder uiteraard leierskapskwaliteite en wat daartoe lei dat hulle dikwels gekies word as 'n klasleier, prefek, kaptein van 'n span, voorsitter van 'n klub, maar en uiteindelik in die volwasse lewe ook sulke leiersposisies beklee, maar met 'n magdom onverwerkte innerlike pyn. Magdom onverwerkte innerlike pyn en hulle betaal 'n prys vir daai leiersposisies. Die aanpasser, die adjuster. Hierdie kind kry dit gewoonlik reg om binne die situasie van die chaotiese gesin te funksioneer deur bloot aan te pas by wat ook al die omstandighede. Hulle skep die indruk dat hulle nie geraak is deur konflik en emosies tuis nie en die aspek van ontkenning speel dikwels 'n groot rol by hulle. Nommer 3, die een wat almal probeer tevrede hou, die plekkeiter. Hulle sal gevolglik hul vroeë jare spandeer in pogings om die hartseer, die vrese, die woede van broers en susters en hulle ouers uit te sorteer, te probeer om dit uit te sorteer. Dis altyd probeer om die lewe makliker vir die ander te maak. Hulle beskik oor besondere vermoëns van te kan luister, empatie te kan betoon. Die 11-jarige Tom het 10 tot 5 keer op 'n dag vir sy ma gesê hy is jammer oor iets wat gebeur het of nie gebeur het nie. Ouers gevolglik gewoonlik trots op hierdie kind wat so onselfsugtig omgee vir ander. En as volwassenes is dit steeds die rolle. Hulle raak betrokke in beroepe waar hulle heel dag alles gee ter wille van ander, maar nooit by hulle eie behoeftes uitkom nie. Nooit by hulle eie behoeftes uitkom nie. Die gelukbringer, as gevolg van hierdie kind se vermoë om die aandag af te lei deur middel van humor, verhoede dat hulle self en ook die ander gesinslede te veel hoef te fokus op hulle eie pyn. Dit gee aan hierdie gelukbringer dan ook die gevoel van hy of sy behoort, hulle behoort daarom ergens. In hierdie opsig kry hulle erkenning vir hulle humor. Die gelukbringer se rol dien as 'n groot masker eintlik vir die hele gesin. En dan wanneer hierdie gelukbringer die volwasse lewe betree, dan tuimel hierdie hele struktuur gewoonlik, want dan begin hy besef sy grappies word nie altyd oral erken en hy kry nie altyd die applous daarvoor wat hy as kind gekry het nie. En nou moet hy begin verantwoordelikhede neem waarvoor hy nie toegerus was nie. Die kind wat uitreageer, nommer 5, hulle reageer hulle pyn uit deur leuns, deur killery en om gesag en reëls uit te daag. Hulle gedrag bemagtig ook die gesin om voort te gaan in ontkenning. Aangaande die sentrale kwessies van verslawing, omdat al die aandag is op hierdie kind wat die stout kind is, hierdie kind wat al die onmoontlike goed aanvang en by die skool en waar ook al gedissiplineer word. Talle word uiteindelik hierdie kinders, talle van hulle word uiteindelik deel van die strafregtelike stelsel of die psigiatriese stelsel. Die gevolg van hulle gedrag As gevolg van hulle gedrag sal baie aandag van 'n professionele persoon, hulle gaan baie aandag kry, terwyl die verslawingsprobleem binne die gesin tipies geïgnoreer word. In werklikheid poog hierdie kinders om die stem van die gesin te wees wat dit uitskree, ons het pyn, help ons. Deur die stout gedrag skree hulle dit uit, maar niemand hoor daai boodskap nie. Vir diegene wat dit wel ontvang, wat wel aandag kry, is die hulp dan slegs gerig op hulle problematiese gedrag, op die stout gedrag, en alles word in werking gebring om daai gedrag uit te kanselleer, of dit met oormatige dissipline is, of daar
liggaamlike simptome is wat ons met medikasie kan onderdruk, dan voel ons het beheer oor die situasie gekry en niemand kom by die dieper wortel uit van dis eintlike gesin met verslawing en hierdie kind skree sy pyn uit. Al hierdie gedrag, al hierdie simptome is maar net op die oppervlakte. Vanuit 'n pastorale perspektief sal dit belangrik wees om vanuit die lewensverhale van beradenis te let op die moontlikheid van moontlik op te gegroei binne 'n huis van verslawing. En dan te probeer identifiseer saam met hulle op die pyn wat nooit geïdentifiseer was nie. Hulle was dalk by baie terapeute en dokters en veral hulle simptome, maar by die werklike pyn was daar nooit uitgekom nie. Daar word dikwels dan net op die simptome gefokus. Iets van hierdie probleem word verwoord in Jeremia 8 vers 11. They offer superficial treatments for my people's mortal wound. New Living Translation. Almal wat betrokke raak, oppervlakkige, kunsmatige oplossings, pleisters en verbande, maar hieronder is 'n septiese wond wat ons nie raak sien nie. Dan in die volgende punt so bietjie hoe dat hierdie selfe vyf rolle nou herhaal in die volwasse lewe en waar hierdie persone dieselfde tegnieke gebruik as wat hulle as kinders gebruik het om te kon oorleef. Die verantwoordelike kind wat gewoonlik die klein volwassene, in Engels praat hulle van the little parent. The little parent in die huis was, gaan gewoonlik voort in die volwasse wêreld om 'n groot klomp verantwoordelikhede te dra. Ook dikwels dan in leierskapsrolle. Wat egter ook aan die gebeur is dat hierdie volwassene al meer gespanne raak, al meer angs beleef, dikwels geskei voel van ander mense deur 'n onsigbare muur, omdat as kinders hulle so besig was met volwasse take, was daar nooit tyd om werklik kind te kon wees nie. En daar was nie tyd om te speel en te ontspan nie. En nou as volwassenes weet hulle ook nie hoe om te ontspan nie. Dikwels daai ou wat nie kan vakansie hou nie, al het hy vakansie. Die verantwoordelike kind het uiteindelik 'n rigiede, ernstig en doelwit gedrewe jong volwassene geword. Hy of sy het vertroue in hulle vermoë en om hoë mikpunte te bereik, ook deur ten volle in beheer te wees. Ek moet altyd in beheer van alles wees. As kind het hulle gesien, hulle moes daai take oorneem in die huis, dan het die huis op 'n manier gevlot. Nou pas hulle dit steeds toe ten koste van verhoudings rondom hulle. Jenna is die enigste kind van 'n alkoholiese pa. Op 31 is sy prokureur in privaat praktyk, klaarblyklik suksesvol. Twee vorige pogings om kollegas te betrek in die praktyk het misluk. Sy het bykans geen intieme vroulike vriendinne nie en na derde huwelik is besig om te kantel. Sy het nie geleer om ander te vertrou nie en daarom het sy probeer om bloot hulle te beheer ten einde haar eie behoeftes te vervul. Sy het hierdie karaktereienskappe ontwikkel soos so baie ander kinders wat opgegroei het binne 'n milieu van verslawing. Sy het nie geleer hoe om plesier en ontspanning te geniet nie en vind dit ook moeilik om oor haar gevoelens te praat. Daarom nie moeilik om te verstaan dat so baie van hierdie verantwoordelike volwasse kinders worstel met depressie, alleenheid, angs, spanning en vrees. Sterkpunte, hulle kan goed organiseer. Swakpunte, onvermoë om te kan luister. Sterkpunte, leierskapsvaardighede. Swakpunte, onvermoë om te kan volg. Hulle is doelwit georiënteerd, maar hulle moet altyd reg wees. Hulle kan initieer, maar 'n onvermoë om te kan ontspan. Net so 'n paar van die sterke in die swakpunte. Die tweede een, die aanpasser. Hierdie kind is geneig om maar net hul skouers op te trek. Hulle self te onttrek uit enige krisissituasies. Hulle pas hierdie selfe oorlewingstegniek toe as volwassene.
Volwasse aanpassers vind dit gevolglik makliker om situasies te vermy, kop in die sand te druk, waar hulle eintlik beheer moes oorneem, waar hulle die bil by die horings moes aanpak. Jason het vertel dat hy na 9 verskillende skole tydens sy laerskoolfase gegaan het. Hy het nooit geweet hoe lang dit sou wees, voordat hulle weer verder sou aanbeweeg na volgende skool, en ook watter skool dit sou wees nie. Hy is van mening dat dit hom ten minste gehelp het om maklik vriende te maak. As volwassene vind hy dit steeds nodig om aan die beweeg te bly. Hy raak vinnig vervelig op een plek. Hy raak vervelig indien hy vir langer as 9 maande in een werk betrokke is, en vervelig in 'n verhouding wat langer as 9 maande met een vrou is. En dit alles gaan terug na die kinderjare se pyn. Kinders wat hierdie rol van aanpasser aanvaar het, vind dat hulle nie die geleentheid gehad het om vertroue te ontwikkel op 'n voortgaande basis nie. Vanuit 'n pastorale hoek sou daar met hierdie persoon gesprek gevoer kan word, ook weer rakende die ewige onveranderlikheid, die stabiliteit, die getrouheid van God en sy konsekwentheid. Indien die belangrike persone in ons lewens ons telkens in die steek gelaat het, ons van ons sekuriteit beroof het, God is die anker, die ewige anker, stabiel, onbeweeglik sterk. En ook skrifgedeelte saam met dit hanteer. Nommer 3, die een wat almal probeer gelukkig hou. Hierdie kind neem gewoonlik verantwoordelikheid vir al die ander se emosionele behoeftes. Dit is die warm, sensitiewe, besorgde en empatiese kind van wie almal hou. Talle van hulle groei uiteindelik op en volg professionele loopbane waar hulle intens betrokke is by die versorging en begeleiding van ander ten koste van eie behoeftes, ten koste van eie gesinse behoeftes dikwels. Uiteindelik is hulle aan die worstel onder andere ook met depressie. Die gelukbringer, die kind wat gewoonlik vreugde aan almal in die gesin bring, deur middel van humor, bevind homself verlore in die volwasse lewe. Die verantwoordelikhede raak 'n geweldige uitdaging, want hy was nooit toegerus nie. Met grappies en humor kon hy op 'n manier sy weg vind deur sy kinderjare. Die verantwoordelikhede, ja, aangesien hierdie persoon nie in die verlede toegerus was nie, die nodige vaardighede ontbreek. En die volwasse lewe is 'n groot uitdaging. En dan nommer 5, die kind wat uitreageer. Gewoonlik hulle wat voortdurend in die moeilikheid was. En as volwassenes gaan hierdie konflikte net voort, tensy weer eens daar ingrypende hulp was, voor hulle die volwasse stadium bereik het. Hulle was in die verlede hoofsaaklik bewus van hulle woede, as jong mens dikwels die woede uitgereageer, gevoelens van onreg, en alle ander emosies was op die agtergrond. Een persoon het daar emosies rondom woede soos volg beskryf: I spent most of my years dominated with anger and resentment. I transferred my pain by fighting someone, anyone. I didn't care if I won or lost. I would fight with words. I would fight with my fists. I was blind to the consequences. Fighting was a way of releasing negative feelings dammed up inside. Soos hulle ouer word, konfronteer hulle enige autoriteit en met gewoonlik geen beheer oor hulle woede nie. Pastoraal weet ons enige uitreagerende gedrag is 'n kreet van pyn. En die uitdaging gaan wees, ons moet by die wortel van daai pyn uitkom. As die woede prominent is, moet ons weet daar's 'n groot wortel, heel dikwels groot onreg en groot verontregting in die kinderjare of in die verlede. Ons moet dit identifiseer. Daai emosies wat mettertyd soos 'n vulkaan opgebou het en enige sneller laat daai vulkaan net uitbars. En ons sal onder leiding van die Heilige Gees saam met hierdie persoon deur hulle verhaal moet werk.
om daai dieperliggende pyn, vernederings, verliese, onreg te identifiseer en deur te werk waar vergifnis nodig gaan wees teenoor die persone wat hulle verontreg het, sal ons die tema van vergifnis met hulle moet deurwerk en op die manier hulle help om gezond te kan word. Ek dink, ja, kom ons sê net, soms is daar ook gemengde rolle. Sommige kinders sou in meer as een rol kon inpas, en dan word daar gewoonlik gewys op 'n primêre en 'n sekondêre rol, afhangende van die omstandighede en hoe 'n situasie ontwikkel. Jack sou beskryf kon word as tipies die verantwoordelike kind. Sy pa was 'n alkoholis wat gereeld onder die invloed met dreigemente vir Jack emosioneel afgetakel het. Jack se reaksie ter oorlewing was dan om maar net die rol van die verantwoordelike kind in te neem. Wanneer die stres en vrees egter intense vlakke beleef het, dan sou hy begin oorbeweeg na die rol van die aanpasser, om maar net die situasie te kon oorleef. Hy pas dis maar aan en maak die beste daarvan. Nou interessant, dekades later, wanneer hy as volwassene angs sou beleef, sou hy oorbeweeg van 'n verantwoordelike en kompetente volwassene na 'n punt waar hy telkens voel asof hy 12 jaar oud is en besig is om weer van vooraf te reageer op sy pa se dreigemente. Daai inner child, die volwasse kind hier binne wat nooit gesond geword het nie. Jack bevind homself inderdaad binne 'n volwasse liggaam, innerlik soos 'n hulpelose en vreesagtige kind, want sy liggaam onthou die trauma. Die body memory, die liggaamsgeheue het nie vergeet nie. Nou ek dink terwille van tyd, weet jy, gaan ons nou bietjie aanskuif. Die laaste sessie is ek dink die belangrikste en hy is nogal 'n bietjie lank en ons gaan nou hier 'n klompie goed net eers moet laat verbygaan. Na sessie 6 praktiese riglyne rakende heling van kinderjare trauma en dit is hoofstuk 8 in die handboek. Sessie 6. Bloot die insig dat kroniese kinderjare stres kan lei tot kroniese siektes en ook moeilike verhoudings in die volwasse jare is baie baie deurslaggewend en in baie opsigte kan ons sê is dit bevrydend as iemand net al daai koneksie kan maak en ons hulle kan help om dit te maak. As gevolg van hierdie faktor alles in die kinderjare talle persone intense stryd oor jare heen rakende hulle liggaam en emosies. En dit dikwels vir hulle gevoel asof hulle teen 'n onsigbare stroom swem en hulle vorder nie. En dit kan 'n gevoel oor 'n leeftyd wees. Dit hoef egter nie die geval te wees nie, aangesien soos ons reeds gesê die brein kan geherprogrammeer word. Hy kan gereboot word. En dit kan lei tot neurologiese veerkragtigheid en die verandering van slegte epigenetika na goeie epigenetika. En dit alles kan heling promoveer. En ons gaan veral dan op hierdie aspek fokus in hierdie laaste sessie. Verskillende stappe wat geneem kan word om hierdie helingsproses te aktiveer. Ons kan verder sê, niemand ervaar genesing in isolasie nie. Daarom is verslawing en die impak daarvan op ander 'n siekte van diskonneksie. Diskonneksie vanaf ander en selfs diskonneksie van myself. En ek bevind my baie alleen. Daarinteen gaan heling oor konneksie. Konneksie met myself, konneksie met ander, konneksie met God. Soms kan ons nie op ons eie gesond word nie en dan het ons hulp nodig. En ek dink ons kan sê wat daar enige verslawing betrokke is, is die reël oor die algemeen hierdie persoon gaan hulp nodig hê. Hy en sy gaan hulp nodig hê, hulle kan nie op hulle eie uit daai donker modderput uitkom nie. Soms kan, ja, hiermee saam ook 'n aantal praktiese beginsels.
dan nou vir enige ouer, onderwyser, beraader wat belangrik gaan wees, soos wat ons met enige van die persone 'n pad loop. En weer eens as deel van 'n multidissiplinêre span, praktiese riglyne om verantwoordelikheid te aanvaar. Kinders wat geraak is deur 'n milieu van verslawing en trauma, sal slegs gehelp kan word wanneer alle persone wat in kontak is met hierdie kind, ook leuke en professionele persone bereid is om in een of ander mate verantwoordelikheid te aanvaar vir hierdie kind. Tesame kan ons die mag nie praat nie reël verbreek en daarmee saam ook die intergenerasie siklus van pyn en gebrokenheid en daai ketting kan gebreek word. Wanneer trauma en pyn vir die eerste keer geverbaliseer kan word, groot deurbraak soos ons vroeër vir Feliti aangehaal het en die begin gewoonlik van 'n helingsproses. Aan die een kant mag so 'n taak baie oorweldigend voel. Anderzijds het ons soveel beloftes van God, sy persoonlike betrokkenheid, ook met sulke kinders en sulke volwasse kinders, sy intense liefde en empathie. As ons maar net dink aan 'n gedeelte soos Markus 10, waar Jesus, waar die mense die kindertjies wil wegjaag, en Jesus hulle bestraf en sê, bring die kindertjies en hy hulle dan op sy skoot tel, arms om hulle sit, een vir een vir hulle seun. Dis hoe hy oor kinders voel, dis ook hoe hy oor volwasse kinders voel, wat steeds daai kind in die binneste het, en hoe hy ook oor gesonde volwassenes voel, hy voel so oor ons allemaal. Wanneer ons echter skade berokken aan hulle wat vir hom so kosbaar is, is daar ook streng woorde, Markus 9:42, elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo, van my afvallig laat word, vir hom is dit baie beter as 'n groot meelsteen aan sy nek vasgemaak word en hy in die see gegooi word. Baie sterk woord. En soos ons sê, baie van hierdie mense in 'n volwasse lyf is eindelijk 'n stuk in 'n kind binne. Ons moet dit nooit vergeet nie. En hierdie woord van Jesus, dis hoe hy ook oor hierdie persoon voel, al is dit die volwassene wat lelike dinge gedoen het en woede en agressie het, daar's 'n stikkende kind daar binne. Die volgende stap, vul die ACE vraelys in. Om die ACE telling vas te stel. Eerste kritiese stap op die reis na genesing. Ons het nou al met healingsnaweke, healing retreats, klompie jare terug wat ek in Engeland 6 maande kursus bygewoon het, ouens wat nou vooral daarop gespecialiseer het, en dan op 'n vrydag aand boek ek klomp ouens in, elkeen kry 2 beraders, en sy en haar verhaal word met hulle deurgewerk, deur die hele naweek, son tot sondagmiddag, en dan het ons ook so, nou net 'n meer uitgebreide vraelys, maar wat typies hierdie areas dek van hierdie 10, hierdie ACE vraelys. In die Meyer klinieke het hulle 8 bladsye vraelys. Ek het dit by een van ons handleidings as 'n bylaag wat ook basies al hierdie areas dek. So die vraelys is oor die algemeen belangrik. As ons iemand wil fasiliteer onderweg na genesing. Nadat jy op 10 vrae geantwoord het van die ACE vraelys, vra jouself dan die volgende: hoe oud was ek ten tye van hierdie gebeure? Hoe vroeër sekere patrone begin het, hoe makliker vir 'n kind om hul eie situasie te verstaan of om hulp te vind. Is daar gebeure wat ek heel waarskynlik nie kan onthou nie? Talle traumatiese gebeure vind baie vroeg plaas, en dit blok heel dikwels die herinneringe. As daar groot fases is van geheueverlies, is dit heel dikwels 'n aanduiding van onderliggende trauma. Daarom mag herinneringe in die onderbewuste wees wat net so kragtige invloed het op as eksplisiete geheue. Daar onderweg, ek kruip dit weg. Jy sou hulle moontlik nie kan onthou nie, maar jy herleef hulle van tyd tot tyd en jy reageer hulle uit van tyd tot tyd en jy besef dit nie altyd nie. Dink aan situasies wat jou gewoonlik ongemaklik laat voel en kyk of jy dit kan verbind
aan 'n moontlike rede vir jou ongemak. Hulle help om die punte bymekaar te bring, die oorspronklike wortel en die huidige simptome. Wat was my verhouding met die persoon of persone wat betrokke was by die hartseer waarmee ek gekonfronteer was? Was daar iemand wie jy vertrou het en op staat gemaak het wat vir jou oorlewing, maar wat 'n bron van kroniese en onvoorspelbare stres was? Hoeveel ondersteuning het jy ontvang van ander sorgdraers in jou lewe? Indien een ouer byvoorbeeld onbetroubaar was, was daar moontlik 'n ander ouer of familielid wat jou ondersteun het of met wie jy emosioneel kon bind? Al hierdie vrae kan lei tot antwoorde wat belangrike inligting na vore kan bring. Ten opsigte van talle slagoffers se verhale was daar vir baie jare gewoonlik niks oorgesê en geen erkenning gegee aan al hulle pyn nie. En om nou daaroor te praat en dit in woorde hardop te bevestig, kan soms onmiddellike verligting bied. Dr. Velite sê hy het dit oor en oor gesien, sodra pasiënt in staat is om te verbaliseer dit wat met hulle as kind gebeur het, begin van 'n helingsproses, en die voorafgaande lys van vrae kan ook belangrike pastorale perspektiewe na vore bring uit die antwoorde wat kom op hierdie vrae. En basies uit die antwoorde op daai 10 basiese vraelys, vrae van die vraelys, al hierdie antwoorde kan aspekte na vore bring wat ons weet ons pastoraal met hulle sal moet deurwerk, pyn of trauma wat vasgesteek het of bitterheid of wrokke. Die volgende stap bepaal jou veerkragtigheid telling. Nou dit is bylaag B wat ons ook aan die notas geheg het. Die veerkragtigheid vraelys is ontwikkel deur 'n groep navorsers, terapeute, pediaters en medici. Net soos in die geval van die ACE vraelys, bied hierdie veerkragtigheid vraelys insig in jou persoonlike verhaal. In hierdie geval beklemtoon dit jou sterkpunte. En jy sal sien as jy deur daai 14 vrae van die veerkragtigheidsvraelys gaan, kom ons kyk net na enkeles. Ek is van mening dat my ma lief was vir my toe ek klein was. Ek is van mening dat my pa lief was vir my toe ek klein was. Toe ek klein was het ander persone my ouers gehelp om na my om te sien en dit het gelyk of hulle vir my lief was. Ek het gehoor dat toe ek 'n baba was, iemand in die familie dit geniet het om met my te speel en dat ek dit ook geniet het. Toe ek 'n kind was, was daar familielede wat my gehelp het om beter te voel wanneer ek hartseer of bekommerd was. Nou, op hoe meer van hierdie vrae ons positief kan antwoord, hoe groter 'n aanduiding van 'n goeie basis, hoe groter 'n aanduiding van veerkragtigheid en stabiliteit wat ingebou was al vroeg in jou lewe of in die lewe van die beradene. Hoe minder antwoorde daar positief is, natuurlik dan na die ander kant toe, hoe groter die probleem. Beide die ACE en die veerkragtigheid vraelys kan persone help om te verstaan wat die faktore was wat hulle gehelp het om teenslae te kon hanteer gedurende hulle kinderjare. Dit kan hulle ook help in die inkorporering van veerkragtigheidsfaktore in hulle volwasse lewens. En vanuit die veerkragtigheidsvraelys gaan daar heel waarskynlik ook belangrike aspekte vermeld word wat ook pastoraal hanteer moet word. Ook uit die antwoorde hierso. Dan 'n volgende belangrike aspek om te skryf. Bring heling. Dr. Bernie Siegel, afgetree as professor in algemene en pediatriese chirurgie aan die Universiteit van Yale. Volgens hom is dit belangrik om die deksel af te haal van die trauma en pyn van jou lewensverhaal. Basies wat ons nou al heel dikwels beklemtoon het. Wanneer jy jou emosies onderdruk, begin die liggaam om te skree vir jou aandag, omdat jy dit tot dusver geïgnoreer het. Ons kinderjare is opgegaars, stored up in ons liggame en ergens vorentoe gaan jou liggaam aan jou die rekening gee.
Dokter Verlie, die vraag wil ek aan sy pasiënte dat hulle voor die volgende afspraak aan hom 'n gedetailleerde weergawe moet stuur van hulle lewensverhaal. En daai is so belangrik. Ons het dit ook al in vorige kursusse beklemtoon. Ek het oor die jare self dit maar konsekwent toegepas. Gee breë riglyne voor skool, laerskool, hoërskool, die fase na skool tot waar jy nou is en al die dinge wat belangrik is om kronologies in hierdie gedetailleerde weergawe aan te dui. Studies het aangetoon om te skryf oor stresvolle ervarings help die persoon om beter te voel en nie slegter nie. En iemand wat hier 'n groot bydrae gelewer het is Dr. James Pennebaker, professor in psigologie aan die Universiteit van Texas. Hy het verskillende boeke oor hierdie hele saak geskryf. Hy het grootste deel van sy loopbaan gefokus die waarde van skryf vir al mense wat worstel met emosionele probleme en trauma, die waarde van skryf, en hy beklemtoon ook skryf met die hand, nie dit uittik nie. Daar's nou 'n hele verduideliking agter dit ook, maar skryf met die hand meer effektief. Hy gee gewoonlik hierdie opdrag aan ouens met wie hy 'n sessie gaan hê, gaan skryf neer gedurende die volgende 4 dae jou diepste emosies en gedagtes aangaande daardie negatiewe emosionele ervaring wat jou lewe tot dusver die sterkste beïnvloed het. Dalk iemand wat deur groot trauma gegaan het. Moet niks terughou terwyl jy skryf nie en brei uit op die gebeure en hoe dit jou beïnvloed het. Jy sou hierdie gebeure kan koppel aan jou kinderjare, jou verhouding met jou ouers, persone vir wie jy lief was of steeds voor lief is tans, of selfs wat betref jou loopbaan. Skryf aan een lopend vir 20 minute elke dag. En dan het hy bevind dat so benadering uiteindelik 'n positiewe effek het op gesondheid, fisiese gesondheid, selfs waar persone aan die worstel was met lewensbedreigende siektes. Studente het gevind dat hulle akademiese prestasies daarna verbeter het. Daar was minder besoeke aan dokters, asook positiewe veranderinge rakende hulle immuunstelsel. Nou, en van sy boeke gee professor Pennebaker talle wetenskaplike studies en artikels wat aansluit, wat bevestig hierdie tipe resultate. Dan die waarde van teken. Dr. Bernie Siegel, na wie ons nou reeds verwys het, sê you can draw pictures in order to bring forth the wounds. Teken enige iets wat in jou gedagtes na vore mag kom, soos byvoorbeeld enige buitenshuise toneel of jou gesin. Los dan eers die tekening en analyseer dit weer die volgende dag. Dink daaroor na soos wat jy 'n droom sou probeer interpreteer en vra jouself wat is die insigte wat jy begin kry. Hy noem dan 'n interessante voorbeeld, die vrou wat hom kom sien het. Hy het haar behandel vir intense bekkenpyn. Sy was reeds by talle medici met geen mediese verklaring vir haar pyn nie. Hy het haar toe gevra om 'n tekening te maak. Is nou interessant, as jy gaan vir mediese behandeling en daai dokter vra jou om 'n prentjie te teken. Maar dit getuig van insig. Sy het 'n hart geteken met 'n skuur deur die middel waar bloed uitdrup en daar was spesifiek 21 druppels bloed. Hy het vervolgens aan haar gevra wat het gebeur toe sy 21 was. En sy het aan hom vertel van oorweldigende trauma waaroor nooit gepraat was daarna nie. En die feit dat die onverwerkte pyn op hierdie wyse na die oppervlakte kon kom, het uiteindelik grootliks bygedra tot haar helingsproses in die langtermyn. En toe het hy nou met haar uiteraard deur daai trauma en deur alles gewerk. Die voorbeelde soos vermeld deur Siegel het besondere toepassingswaarde ook binne die pastoraat. En ons moedig altyd beraders aan, veral beraders wat met kinders en veral die jong kinders werk,
om kursusse in speltherapie te doen waar teken 'n belangrike komponent is. Ek het gesien hoe dat hulle regtig wonderwerke verrig en inligting na vore kom wat jy op geen ander manier sou kon kry nie. Iemand wat prominent is, Dr. Linda Grobler, dalk is daar baie van u wat haar ken. Sy het 'n praktyk in Rustenburg. Sy bied elke jaar so omtrent 5 werkswinkels oor 'n naweek in Potchefstroom aan. Sy het haar doktoraal, haar MN, haar doktoraal by ons gedoen in 'n kombinasie tussen die pastoraat en spelterapie. En by die doktoraal het ons die dosent van maatskaplike werk, wat die spesialist was, wat maatskaplike werkers opgeleid. Sy was die medestudieleier vir daai komponent. So Linda het die pastorale en daai maatskaplik sielkundige agtergrond, en om dit te integreer aan die hand van 'n psalm sal sy byvoorbeeld 'n getraumatiseerde kind begelei en heel dikwels ook saam met kinders bid. Sy het wonderlike resultate. Geestelike meditasie, breinskanderings van individue wat as kinders deur intense trauma en hartseer geraak was, toon heel dikwels 'n verlies aan koneksie tussen die volgende areas. Areas wat belangrik is vir die skep van liefdevolle verhoudings en areas wat 'n gevoel van kalmte te midde van stres aktiveer en wat die inflammatoriese effek sou kon teewerk. En dan is daar verlies aan koneksie met hierdie areas. As gevolg van daai intense trauma, die intense hartseer wat nooit verwerk en hanteer is nie. Wanneer hierdie koneksies onderontwikkel is, is die volgende aspekte gewoonlik die gevolg: baie min bewus van ons eie gevoelens, 'n gebrek aan insig rakende die effek van ons gedrag op ander mense. Ek kan die ergste goed aanvang en ek is nie in staat om te besef dit veroorsaak pyn nie. Mens dink maar aan internet en cyberbully deesdae. Jong mense wat selfdood pleeg want hulle kry die ergste boodskap deur middel van 'n WhatsApp of 'n SMS of 'n sosiale media platform boodskap, omdat die ou wat dit gestuur het is emosioneel afgestomp. En hy en sy kan nie indink wat doen hulle aan iemand anders nie. Gebrek, want omdat daar heel waarskynlik in hulle lewens 'n klomp onverwerkte trauma's en hulle ure op die internet in elk geval verder bydra tot afstomping van emosies. Gebrekkige insig van hoe om ons verhoudings te verbeter. Hierdie een van gebrekkige insig ten opsigte van die effek op ander, weet jy, die vraag sou ook wees in watter mate narsiste die ook hierdie agtergrond het nie, en dit is so. Narcisme, daar's 'n groot verband tussen 'n magdom kinderjare trauma en uiteindelik 'n narcistiese persoonlikheid in die volwasse lewe, waar ek, dit gaan alles om my, ek het vrede oor jou emosies, jou pyn en wat my gedrag aan jou kan doen. Ek het geen insig en vermoë om dit te verstaan nie. Ons vreugde is beperk en ons beperk ook die vreugde van ander. Alles uitvloeisels waar daai koneksies in die brein, dus daar's nie daai koneksies met daai areas wat liefdevolle verhoudings bevorder, kalmte bevorder, inflammasie teewerk nie. Die navorsing toon dat medikasie oor die algemeen baie kan bydra om die getraumatiseerde brein te verander, as ware in lyn te bring. En tegelijkertijd ook ons inflammasierespons te herprogrammeer. En medikasie dus belangrik. Maar as ons die medikasie sou kon aanvul met skrifgefundeerde konsepte en beginsels, sal die potensiaal tot heling en restaurasie soveel groter wees as die pastorale komponent kan bykom. Dr. Meyerle en hulle kliniek sê dieselfde. Hulle die fisiese, die emosionele en die geestelike, maar vanweë die feit dat sommige ouens geestelik hulle nie gaan toelaat nie. Dis 'n moslim of 'n hindoe, hulle kan hom fisies help, emosioneel help en dan moet hulle stop.
sê daarom kan hulle 1/3 van hierdie persoon se werklike probleme nie aanspreek nie. En dan is hulle totaal afhanklik van medikasie. As die depressie erger word, moet hulle die medikasie maar bly verhoog, want hulle kan nie by daai werklike dieper wortels uitkom nie. So as die pastoraat kan bykom, die heling soveel meer 'n impak. Sulke meditasie, fokus op die woord, fokus op gebed, geestelike bepeinsing, kan lei tot minder fisiese en neurale inflammasie, as ook minder fisiese siektes, angs en depressie. Waar ons dus geestelike meditasie gebaseer op die woord, op gebed bybring. Dit kan ook help om denke te kalmeer en emosionele en fisiese welsyn te bevorder. Veral indien jy opgegroei het te midde van trauma en verliese en verslawing. Skrifgedeelte hier van toepassing, moet oor niks besorg wees nie, maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. Vrede van God sal julle harte en gedagtes daaroor die wag hou, die vrede wat alle verstand te bowe gaan. As die woord inkom, bring dit hierdie rustigheid, dit bring hierdie vrede en daai deel van die brein wat ons gesê het wat nie gekonnekteer was nie, wat 'n gevoel van kalmte werk, daai deel word weer gekonnekteer. En iets van dit wat hierdie skrifgedeelte sê, die vrede van God beweeg in. En dit bevorder uiteraard heling emosioneel en fisies. Indien kinders geleer word om hierdie selfde beginsel toe te pas, kan dit dieselfde breinbane versterk wat verswak was deur trauma en hartseer vroeër in hulle lewens. Dit versterk ook die frontale lobbe en die hippocampus. Dit verhoog ook vlakke van empatie, selfbewustheid en selfrefleksie. Dit laat gevoelens van vrees afplat. Geweldige effek, die pastorale, die geestelike. Pastoraal ook belangrik om jou gedagtes te benaam, spesifiek die traumatiese herinneringe 'n naam te gee, met Jesus Christus daaroor te praat, hulle een vir een aan hom te oorhandig. En jy gaan in die proses ook besef dat jy nie jou gedagtes is nie. En op hierdie wyse kan jy afstand doen van bekommernisse, herhalende negatiewe herinneringe en herhalende getop. En hierdie hele proses help dan weer om die inflammasiereaksies te laat afplat. Benaam daai negatiewe gedagtes, benaam die negatiewe insidente, gee hom 'n naam. Goed, ek dink dis tyd vir ons laaste breekie. Kom ons vat weer so 10 minute en dan gaan ons verder. Vat hierdie laaste sessie. Ons is besig met 'n klompie praktiese riglyne, soos wat ons die pad gaan loop met hulle wat traumatiese kinderjare of huise van verslawing gehad het. Vergifnis. Gesonde volwassene. Gesonde volwassenheid impliseer dat ons nie verlore gaan raak in die traumatiese verhale van ons verlede nie. En ons kan bysê die onverwerkte traumatiese verhale. En daarom moet ons intellektuele strategie in plek hê. En een van die belangrike strategieë is vergifnis. Waar daar 'n gebrek aan vergifnis was in terme van groot pyn en onreg, ruk dit ons altyd maklik weer terug die verlede in. Met beraadnis sal ons moet seker maak wat dit ook betref, dat dit afgehandel is. Ook onafgehandelde rouprosesse kan ons ook bly terugruk. Die belangrikheid van koneksies en verhoudings, gesonde interaksies en ondersteunende verhoudings en die ervaring van vriendelikheid en omgee deur andere bevorder genesing in ons liggame en in ons denke. Navorsing het byvoorbeeld aangetoon sterk sosiale bande help om die uitkomste te verbeter van vroue met borskanker, veelvuldige sklerose en ook ander siektes.
Dit hou onder andere verband met die feit dat positiewe en ondersteunende interaksies help om meer oksitosien te produseer in die liggaam, sogenaamde goedvoelhormoon, wat weer help om die ooraktiewe inflammatoriese stresrespons te laat afplat. So ons het mense om ons nodig en ondersteuningsraamwerke. En ook 'n belangrike pastorale beginsel, omgee en betrokkenheid by mekaar. Romeine 1:12 waar Paulus sê ek bedoel as ek by julle is, is ons deur mekaar se geloof bemoedig kan word, ek deur julle sin en julle deur myne. Romeine 12:10 betoon broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar tot voorbeeld. Ons het mekaar nodig, ook wat ons liggame betref. Berading kan 'n verskil maak. Soms moet daar in berading vir die heel eerste keer deur al die onverwerkte pyn en trauma gewerk word. Soms na jare vir die eerste keer. Traumapasiënte toon gewoonlik ook hoër vlakke van skade aan hul DNA. Pastorale berading tesame met gebed kan inderdaad die integriteit van die DNA op die molekulêre vlak verander en selfs herstel van die DNA tot gevolg hê. Dis wat die navorsing sê. Dr. Valetti verwys na Ellis, 58-jarige pasiënt, wat ontdek het wat 'n geweldige bydra haar ACE-trauma, daai traumatelling gelewer het met betrekking tot haar lewenslange hartseer en fisiese en emosionele pyn. Hiermee saam ook die krag ontdek van 'n terapeutiese proses. Toe hierdie deksel vir die eerste keer afgehaal is, as kind was sy baie maar en met baie gesondheidsprobleme. Daar was ook groot gapings in haar geheue rakende haar kinderjare. Hier en daar was daar egter geheue brokkies, soos byvoorbeeld 'n geweldige pak slaa toe sy 7 jaar oud was wat sy beleef het as onregverdig. Sy onthou ook dat sy saans met 'n bofbal kolf langs haar in die bed geslaap het. Wat ook sy dames se verhaal gewees het. Ook hoe gereeld sy siek was met infeksies en dat die pediater nie antwoorde daarvoor gehad het nie. Pediater was ook baie bekommerd oor haar lippe en vingernaels wat dikwels blou geword het. Op die ouderdom van 12 'n gesuis in haar hart ontwikkel. Gedurende die volgende 30 jaar geworstel met intense inflammatoriese infeksie, pyne in haar bekken, borsinfeksies, angs, depressie, selfdoodgedagtes. Later getroud, toe weer geskei, as enkel ouer, 2 jong kinders grootgemaak. Sy het intens begin soek na oorsake vir haar geheueverlies, rakende haar kinderjare en ook die oorweldigende liggaamlike probleme. Sy vertel aan 'n terapeut van 'n nagmerrie wat sy baie gereeld ervaar het. Dit het basies gegaan oor die geluid van 'n beld se gespe, asook die geluid van 'n ritsluier. Na baie sessies kon hulle uiteindelik saam die dieper wortel identifiseer, want daai geheue was ook geblok. En toe dit stadig meer na vore gekom, naamlik 'n oupa wat haar gemolesteer het. 'N Ander groot faktor was die pak sla wat sy gekry het toe sy 7 jaar oud was. En toe hulle deur hierdie voorval werk, het alles weer die pyn en die verskrikking van die gebeurtenis herleef, daai pak sla. En deur gebed en vergifnis kon sy egter uiteindelik heling ervaar. En nadat hierdie 2 baie pertinente faktore geïdentifiseer was, naamlik die pak sla en die seksuele misbruik, kon die genesingsproses stadig begin realiseer, omdat sy ook binne 'n veilige terapeutiese omgewing was en 'n bekwame terapeut gehad het. In die proses het sy gaandeweg ook die sekuriteit begin ervaar wat sy as kind nooit gehad het nie. Haar volgende jaarlikse of daarop volgende jaarlikse kardiologiese ondersoek ook aangetoon dat die gesuis op haar hart opgeklaar het. Gaandeweg het die ander pyne ook begin afplat.
Nou, pastoraal sou ons sê as ons met iemand soos Ellis moet werk, belangrik wees om onder andere tydens die gebedsessie baie spesifiek te fokus op daardie seksuele misbruik, alle emosies rondom dit en dan ook die pak sla, alle emosies, alle herinneringe. En dit in gebed aan die Here toe te vertrou. En ook hier, vergifnis gaan ook belangrik wees teenoor oupa en teenoor ma of pa wat daar die pak slag gegee het, as daar steeds sou wrokke wees. Liggaamlike gewaarwordinge, somatic experiences, wanneer kinders gekonfronteer word met stres en trauma, maak hulle dikwels ter oorlewing gebruik van veg of vlug strategieë. Of hulle gaan in 'n staat van emosionele vries in, waar daar dan alle gevoelens geblok is in hulle liggaam, ter oorlewing. Die terapeut help dan so 'n persoon om hulle gevoelens weer aanlyn te kry teen 'n pas waarmee hulle gemaklik is, wat weer gekoppel gaan wees om deur die detail van die verhaal te werk. Die oogmerk dat hulle sal herken en uiteindelik beheer dit wat hulle voel, beheer oor die emosies te kan kry, en te kan fokus op die sensaties wat hulle in hulle liggame waarneem, wanneer daar gepraat word, wanneer daar terugbeweeg word na daai traumatiese herinneringe. 'n Voorbeeld, Georgia het verlede van traumatiese kinderjare gehad, in terapie as volwassene het haar terapeut dikwels vir haar gevra waar die pyn in haar liggaam was, wanneer hulle 'n traumatiese incident vanuit die verlede sou deurwerk en Georgia dan miskien baie emosioneel sou raak. Waar ervaar sy dit in haar liggaam? Sy het gesê dat haar hartseer gewoonlik begin het met 'n skerp pyn onder haar skouerblad. En indien sy nie erkenning sou gee aan hierdie hartseer nie en emosioneel probeer 'n deksel daarop sit, dan en dis nie trane toelaat dat dit kan uitkom nie. Dit probeer blok, dan sou die pyn vererger en al in haar rug af beweeg. Haar woorde was, "It didn't go away if I didn't listen to it." Ek moes luister na die pyn, ek moes dit uiting gee daaraan. Ek moes dit nie blok nie. By ander geleenthede het sy weer 'n ongemaklikheid op haar maag ervaar. Haar terapeut het haar dan gehelp om die fisiese en emosionele pyn te identifiseer waaraan sy vir baie jare styf vasgehou het binne die kern van haar liggaam. Daar rondom die maag. As deel van die terapeutiese proses is Georgia begeleid dit uiteindelik te kon regkry om deur woorde uitdrukking te gee aan innerlike ontsteltenis as gevolg van pyn en trauma in die verlede. Sy het dalk in 'n huis groot geword waaroor sy ook nie toegelaat was. Sy moes swyg. Sy was nie toegelaat om te praat oor emosies en pyn en hartseer nie. Nou kon sy deur woorde dit verbaliseer en sodat haar liggaam dit nie hoef te gedoen het nie. As sy dit nie in woorde gedoen het nie, dan doen die liggaam dit deur middel van pyn. En dis so 'n belangrike beginsel. Verder kon sy dit ook regkry om grense neer te lê met betrekking tot haar narcistiese ma. Terwyl sy ook begin onttrek het vanaf ander toksiese verhoudings en vriendskappe. I've learned by listening to my body what people, interactions and pressures make me re-experience that old toxic sense of survival-based arousal. Mense en situasies wat elke keer daai wondse rowe kom afkrap, dan sê nee, jy kan nie aan mekaar in daai situasies instap nie, dan moet daar 'n grens kom. In hierdie verband belangrik om aanduidings in jou liggaam te herken van pyn. Dit sou tot gevolg hê byvoorbeeld 'n uitbarsting van woede of angs, oorreagering. Jy sê en doen dan dinge wat jy nie bedoel het nie. Jy kan leer om die seine te herken wat aandui dat jy by breekpunt is en dat dit nie nodig is om elke keer oor breekpunt gestoot te word met dan woede uitbarstings en alles daarmee saam nie. Spanning, spiersame trekkings, gevoelloosheid.
so om beradenis dan ook te help om daai tekens te kan identifiseer en werk te maak voordat hulle oor daai grens gedruk word. Wat die pastoraat betref, belangrik om teen hierdie agtergrond spesifiek aan beradenis te vra of daar enige pertinente liggaamlike simptome was direk na 'n traumatiese gebeure wat sterk begin figureer het wat nie voor die trauma daar was nie. Dit sou verband kon hou met liggaamsgeheue, body memory, gekoppel aan onverwerkte trauma wat ergens in die liggaam geblokkeer geraak het. Kan ook soms verband hou met 'n area van die liggaam wat dalk spesifiek beseer was tydens die trauma en dan na aanleiding van sekere snelders, sekere herinneringe, begin daai deel van die liggaam dan te pyn. Ook tydens gebedsessies rakende die traumatiese gebeure belangrik om te let op enige skielike manifestasie van so 'n liggaamsgeheue. Dit sou alles aanduidings kon wees van trauma wat dan tydens die begeleidingsproses en spesifiek in die gebedsessie hanteer moet word. Strategieë vir goeie ouerskap. Om jouself voortdurend te straf ten opsigte van foute in die verlede met jou kinders, hou jou oormatig besig met jou eie emosionele kwessies. En dit blokkeer ook jou verhouding hier en nou met jou kinders en met God en met jou huweliksmaat. Ons sou nie in staat wees om kinders te bewaar van alle teenslae en traumatiese ervarings nie. En ons sou ook nooit die perfekte ouer kon wees nie. Maar jy kan jou kinders egter begelei en versorg op wyse wat kan verhoed dat kroniese en onvoorspelbare stres in die langtermyne tol eis. En ons weet daai situasies waar ons sien hier ontwikkel 'n kroniese ding en hy begin week na week herhaal. En ons weet vir hierdie kant is dit nie goed nie. Ons moet hierdie ketting gebreek kry. Selfs waar daar foute gemaak is, sê Bernie Siegel, is dit nooit te laat nie. Die brein is inderdaad plasties en kan dus deur ervarings verander word. Daarom kan ons op enige ouderdom met 'n proses begin om foute te korrigeer van die verlede en om vergifnis te vra en heling te aktiveer. Dis ook so dat hoe jonger die kind is, hoe makliker vir die brein om aan te pas. En dit impliseer dat ons dus so vroeg moontlik ons kinders moet help. So vroeg as wat hulle kan verstaan wanneer ons met hulle hierdie proses deurpraat, daar laat 'n traumatiese ding gebeur en ons sit met hulle en ons praat dit deur en ons bid dit saam met hulle, bid ons dit deur. Dan hoef daai brein nie vir jare lank in 'n verkeerde rigting te beweeg nie. Strategieë vervolgens om kinders en adolessente te begelei in die genesingsproses, veral wat daai kroniese en onvoorspelbare stres betref. Eerstens, hanteer jou eie bagasie. Die grootste geskenk wat ons aan ons kinders kan gee, is om ons eie onverwerkte bagasie en eie onverwerkte pyn te hanteer. Sodoende verhoed jy dat jou pyn uiteindelik oorspoel na jou kinders. Hoe meer jy dus jou eie gedrag reguleer, hoe meer is jy in staat om aan jou kinders te voorsien dit wat hulle nodig het ten einde veilig te voel. En enigiemand wat werk met kinders, ook of dit 'n onderwyser is, kan hierdie beginsels toepas. Die volgende een onderskeid is in kroniese, onvoorspelbare, toksiese stres enerzijds en aan die ander kant uitdagings, wat miskien ook stres kan inhou, maar wat kinders kan help om veerkragtig te raak. Die mees betroubare wyse om 'n kind groot te maak, om 'n vasberade, vriendelike, veerkragtige, nuuskierige volwassene te word, is om seker te maak dat daar tydens hulle kinderjare so min moontlik kroniese, onvoorspelbare stres is, wat net aanhou en aanhou. In hierdie verband belangrik dan nou te onderskei tussen die tipe teenslaa wat skadelik is en die tipe wat kinders kan help om emosioneel gereed en paraat en veerkragtig te wees. Dat is 'n fyn balans tussen hierdie twee en belangrik om die balans te handhaaf dus om enerzijds hulle te oorbeskerm teen alle stress situasies en anderzijds wel
gematigde druk te begin toepas sodat hulle uiteindelik kan leer en die wêreld daar buite kan oorleef. En hier het ons wysheid van die Here nodig. Skrifgedeeltes soos Jakobus 1 vers 2 kan byvoorbeeld met so 'n kind deurgewerk word op 'n vlak wat hy en sy kan verstaan. In die Nuwe Testament vir kinders word dit verwoord: liewe kind van Jesus, jy moet bly wees as dinge soms met jou verkeerd gaan. Daai stres situasies. Weet jy hoekom? Dis soos 'n toets of jy die Here regtig vertrou om jou te help. Sê nou iets slegs gebeur met jou, jy vra vir Jesus om jou te help en hy doen dit. As hy jou deur al die slegte dinge gehelp het, sal jy een ding weet, jy kan op Jesus vertrou, kom wat wil. Volgende keer sal jy makliker op hom vertrou, want jy weet dis mos hy wat jou help. As jy so naby die Here leef, sal hy baie trots op jou wees. Jy sal leer om altyd te doen wat die Here gelukkig maak, al gebeur slegte dinge met jou. So, ons sê kroniese en toksiese stres is nie goed nie. Maar daar is wel hierdie ander situasies waar ons kinders moet leer hoe om wel stres, hoe om trauma, hoe om krisisse te hanteer. Om toegerus te wees vir die toekoms. Dan Daniel Siegel verwys na die sogenaamde vier S'e wat by die kind gevestig moet word. Die vier Engelse woorde: seen, safe, soothe and secure. Sien, die kind raak te sien. Hierdie behoefte van 'n kind te bevredig impliseer om op 'n diep en empatiese wyse hom en haar raak te sien. Jy probeer om die kind se hart te verstaan, terug te reflekteer die mooi dinge wat jy waarneem en 'n meer sekure binding asook veerkragtigheid wat daaruit voortspruit. Safe. Vir my aksies, reaksies en opmerkings wat vrees by jou kind skep of emosionele verwonding, want dit laat hom nie veilig voel nie. Fokus intedeel op dit wat hulle veilig kan laat voel. Soothe, kalmeer, help jou kind om te deel met hulle gecompliseerde emosies en vrese. Wanneer hulle gekonfronteer word met stresvolle, vreesagtige situasies, wees dan ten volle daar vir hulle. Jy is hulle veilige hawe. En dan secure. Help jou kind om 'n innerlike gevoel van sekuriteit te ontwikkel deur seker te maak dat hulle weet dat hulle veilig is in hierdie wêreld. En paas vervul 'n besondere rol hier. As die pa konsekwent, regverdig en altyd beskikbaar is, gee dit outomaties vir hierdie kind innerlike gevoel van sekuriteit en dit bou 'n goeie selfbeeld. As die pa nie daar is nie, en dalk selfs die oorsaak van al die trauma en seer is, dan sit die teenoorgestelde. Ons plan, as dit die Here se wil is, die volgende Zoom kursus 20 Augustus oor pa wonde te praat. Kyk in jou kind se oë. Die wyse waarop babas in die oë van 'n ouer of sorgdraer staar, is 'n sekuriteitssoekende refleks. Dit gee aan hulle die bevestiging dat hulle veilig is. Die blik in iemand se oë speel ook 'n groot rol in die versagting van die impak van teenslae en trauma. Indien jou kind gekonfronteer is met stresvolle uitdagings, kan jy hom en haar help met 'n merkwaardige, eenvoudige aksie. Stop met alles waarmee jy besig is om te doen. Oriënteer jouself sodat jy diep in jou kind se oë kan kyk. Gebruik in die proses jou gesigspiere om 'n liefdevolle en vriendelike blik te gee terwyl jy met 'n geruststellende stemtoon praat. Indien dit 'n krisis of moeilike situasie is waaroor die kind wil praat, dan moet daarvan uit 'n pastorale perspektief uiteraard ook voorgestel word nadat ons deur die verhaal gepraat het, die detail, die emosies, dan gaan ons daaroor ook saam bid. En met die Here ook daaroor praat. Dan die volgende een, indien jy beheer oor jou emosies verloor, teken onmiddellike apologie aan. So gou as moontlik nadat jy jouself weer bymekaar gekry het, daar was dalk 'n insident, moet jy apologie aanteken as jy beheer verloor het.
As jy in staat is om na jou kind te gaan en te erken dat jy verkeerd was, sal die vreesentrum in die amygdala gedeelte van jou kind se brein begin kalmeer. Resente navorsing rakende geheue en trauma bevestig dat hoe gouer apologie aangeteken en korreksies aangebring word, hoe geringer die kans dat ongelukkige en vreesagtige herinneringe sal vassteek in die langtermyn. Hierdie is so belangrik, weet jy, want die kinders wat in huise van verslawing en in stikkende huise opgegroei het, het so dikwels hierdie verhale. Daar's nooit apologie aangeteken, dieselfde onreg is oor en oor herhaal. En nou sit hulle met vrees as volwassene. Vreesagtige herinnering en wat hierby kom, nagmerries. Hierdie is 'n is vuur op die, is olie op die vuur wat betref 'n faktor soos nagmerries, dat hierdie persoon later selfs in die volwasse lewe met daai nagmerrie gaan worstel. As ons dus apologie kan aanteken, vestig dit ook 'n model en 'n goue reël by hierdie kind wat hulle nooit gaan vergeet nie. Hulle vat dit saam met hulle die toekoms in, hulle gaan dit toepas met hulle kinders en hulle huweliksmaats en hulle kollegas. Die volgende een, gee erkenning en normaliseer jou kind se emosies. Neem verantwoordelikheid vir enige foute wat jy in jou verhouding met jou kinders gemaak het en moenie obsessief daaroor wees nie. Ons almal het daai foute gemaak. Veral toe ons jonger was en ons nie die insig gehad het wat ons vandag het nie. Gee erkenning aan al jou kind se emosies, normaliseer dit. Moenie hulle gevoelens maar net onder die mat invee of 'n soetstroopie daaroor gooi nie. Jy kan in die proses twee belangrike boodskappe deurgee. Enerzijds begrip te toon vir al die emosies wat jou kind ervaar en tweedens die stel van limite ten opsigte van onaanvaarbare gedrag. As jou kind hulle self verloor het, hom of haar, en 'n lelike ding gesê het, dan moet hulle verantwoordelikheid aanvaar en ons gaan dit hanteer. Laat kinders toe om te voel dat hulle gehoor word, maar tegelijkertijd ook besef dat hulle 'n verantwoordelikheid het en wat hulle moet aanvaar ook wat hulle gedrag en hulle woorde betref. Vanuit die pastorale hoek, die raad van Paulus in Kolossense 3:21, veral van toepassing, vaders, moenie gedurig by julle kinders fout soek dat hulle moedeloos word nie. Fathers, don't scold your children so much that they become discouraged and quit trying. Sien nie meer kans om te probeer nie. Die Here moet vir ons net help dat ons nie daaraan skuldig sal wees nie. Beklemtoon aangename gevoelens. Skies tog. Dit impliseer dat ons kinders moet help om deurgaans die goeie raak te sien vanuit alle situasies. Jy sou byvoorbeeld saans net voordat jou kind bed toe gaan, hom en haar weer kan herinner aan al die klein en groot vreugdevolle momente van die dag wat verby is. En Paulus wat in 1 Tessalonisense 5:18 sê, wees in alle omstandighede dankbaar. Want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Die kind moet gebreinspoel word positief met hierdie gedagte, elke dag dankbaar. Daar's pyn, daar's seer, maar die lys van seëninge en vreugdes is langer en dinge waarvoor ons dankbaar kan wees. Verder het dit 'n kragtige effek om gereeld die goeie eienskappe van jou kind te beklemtoon deur dit in woorde vir die kind te sê. Dan stop, kyk en beweeg verder. Dis 'n basiese reël wat ons vir ons kinders leer voordat jy oor 'n besige straat stap. Stop, kyk na weerskante toe en beweeg dan as dit veilig is. En hierdie is inderdaad ook 'n goeie terapeutiese en 'n lewensreël. En die vraag is, hoe dikwels stop ons wel om bietjie waar te neem? Belangrik dat ons stoptekens in ons en ons kinders se lewens sal inbou. Sulke stoptekens is onder andere wanneer jy vir 'n oomblik die mooi wonder van die natuur, die skepping rondom jou waarneem en waardeer en oordink en jou kind daarop attent maak.
Dit lei tot dankbaarheid en 'n dieper gevoel van vreugde, terwyl dit volgens Nagasaki ook die rol vervul van the ultimate antidote to inflammatory stress. As 'n kind elke dag gekonfronteer word positief met hierdie goeie dinge, dan gaan die opbou van inflammatoriese stres bitter moeilik kan plaasvind. Hierdie is inderdaad 'n teenvoeter. Gee 'n naam aan moeilike emosies. Skus tog. Matthew Lieberman, professor aan psigologie in die Universiteit van Kalifornië in Los Angeles, gevind dat wanneer jy jou emosies benaam, dan aktiveer jy areas in die brein wat jou help om minder in reaksie te wees. Het 'n slegte ding gebeur en hier's 'n storm in jou binneste aan die gang, maar jy het hom nog nie 'n naam gegee nie. Daarom het hy nog baie krag. Jy kan dus jou kind help om 'n naam te gee aan dit wat in sy of haar binneste aan die gang is deur byvoorbeeld te sê, op hierdie oomblik voel ek kwaad en ek is ook bang. En dit kan lei tot 'n beduidende afplatting van die reaksie vanaf hulle alarmsentrum in hulle brein. Ons het by die trauma kursus die beginsel uitgespel van, as dit by die gebedsessie kom, ek het die frase gebruik van 'n kombersgebed. Ons moet waak teen 'n kombersgebed, bedoelende sommer maar net 'n algemene gebed wat sê, ag Here, ek is nou deur so 'n groot krisis en ek bid dat U my net sal help en vir my rustigheid gee en my help om aan te gaan. Maar daarteenoor dit wat ons nou hier gesê het, noem daai emosies elkeen vir die Here. Ook as ons saam met 'n beraadende gaan bid, ons het 'n lys gemaak van elke emosie, elke traumatiese herinnering. In die gebed gaan ons hom elkeen by name noem, want op daai manier breek dit sy krag en vind hierdie mooi proses plaas wat ons nou hier na verwys het. Daniel Siegel stel dit kort en kragtig: name it to tame it. Gee hom 'n naam en daardeur kry jy hou vas en kan jou mak maak, want andersins is hy baie wild. Deur hulle te help om die verskille in die emosies te benaam, help jy hulle ook om dit nie uit te reageer nie. Dis altyd die probleem van uitreagerende gedrag. Hulle het nie kans gehad om dit te benaam en deur te praat nie. Dit help hulle ook om nie oorweldig te voel nie, as hulle 'n naam kan gee, en dit help hulle om nie emosioneel maar net af te skakel en emosies uit te blok nie, want dis net 'n resep vir verdere moeilikheid. Indien ons kinders in hierdie opsig kan help, sal ons hulle ook toerus om die woorde van Psalm 141 vers 3 daagliks te kan toepas. Sit 'n wag voor my mond, Here, hou tog wag oor wat ek sê. Ek kan beheer kry oor my emosies, daaroor praat, dit 'n naam gee, en ek gaan nie in woede uitbars en harde en slegte dinge sê omdat ek nie beheer het nie. Die volgende punt, die ongelooflike krag van die 20 sekonde drukkie. Indien kinders veilig voel in hulle interaksie en binding met jou, sal hulle jou toelaat om hulle te help om hulle emosionele ontsteltenis te reguleer. Wanneer jy jou kind vir 20 sekondes vashou en 'n drukkie gee, dan is dit die aanraking en die warmte wat die bindinghormoon oksitosien vrylaat. Oksitosien kalmeer die amygdala, terwyl onlangse studies aangetoon het dat dit selfs die produksie van GABA, gamma-aminobutyric acid, daai aminosuur in die brein, GABA, dit vermeerder die produksie daarvan. Dis 'n breinamine wat noodsaaklik is vir breinfunksionering en ook help om 'n gevoel van kalmte te promoveer. 'n Drukkie dis baie belangrik, veral as die kind ontstel is, want dan vind hierdie liggaamlike reaksie plaas en die Here se vrede kan inbeweeg. Voer openlike en gemaklike gesprekke oor moeilike dinge wat gebeur. Een van die redes waarom trauma en hartseer gedurende die kinderjare so skadelik is, nie eintlik of hoofsaaklik omdat dit gebeur het nie, maar dikwels omdat dit
in die geheim gebeur en voortaan ook geheim gehou word. En kinders is geneig om geheime as sleg te beskou. En as die hartseer wat hulle beleef geheim gehou word en niemand praat daaroor nie, dan maak hulle maklik die gevolgtrekking, maar dan moet daar met my iets verkeerd wees. Hulle voel moontlik totaal alleen en aan die worstel met die vraag, wat is die fout met my, dat hierdie ding met my gebeur het? Hulle aanvaar moontlik ook dat hulle inherent sleg is en dat hulle verdien dat dit met hulle gebeur het. Maar deur die waarheid te verwoord, help jy hulle nou om veel meer gesonde vrae aan hulle self te vra. Soos byvoorbeeld, wat is fout met die persoon wat dit aan my gedoen het? En dis 'n goue reël, goue beginsel met ons kinders van vroeg af waar hulle seer kry. En jy sien die situasie, jy weet wat is die ander persoon se verhaal wat verantwoordelik was vir die seer, of het 'n ander kind is by die skool wat geboelie het, of 'n ander volwassene om vir die kind te wys. Dis 'n persoon met seer en pyn wat hulle nie meer kon hanteer nie, dis uitreageer van pyn, dit op 'n vlak te verduidelik wat hulle kan verstaan van kleintyd af. Wat is fout met die persoon wat dit aan my doen? Wat is fout met die situasie? En nie noodwendig wat is fout met my nie. Wanneer jy hulle eers gehelp het om hierdie emosionele tree te kan gee, baie groter moontlikheid vir heling om te realiseer en ook in die toekoms dieselfde. Herformuleer die verhale van intergeneratiewe trauma. Hier belangrik te besef, die trauma en hartseer kan 'n pakkie wees wat verband hou met 'n vorige generasie of generasie se pyn en verliese. En as ons dit in gedagte hou, help dit ons om die groter prentjie raak te sien. Die verhaal van ons ouers en van ons grootouers, onsself, dit sluit onsself en ons kinders uiteraard in. 'n Voorbeeld hier, 'n vrou wie se pa baie hard en rigied was, sê dat sy soveel meer empatie met hom kon ervaar nadat sy sy verhaal gehoor het. Sy ma het self dood gepleeg toe hy klein seentjie was en die familie daarna probeer om dit te geheim te hou, nooit daaroor gepraat nie. Sy besef nou in watter mate daardie onverwerkte trauma en verlies bygedra het tot sy latere alkoholprobleem. Hierdie kennis het haar nie noodwendig verander nie, maar wel gehelp om te verstaan dat die probleem nie by haar begin het nie. And understanding this has made me even more determined that this toxic intergenerational legacy will end. Maar sy het hulp nodig gehad, sy het fasilitering nodig gehad van iemand wat vir haar help om die groter prentjie raak te sien. Begrip vir die verstrengelde web van familieverhale help die beradene om te verstaan hoe dat 'n groot deel van hulle ervaring eintlik in 'n sekere sin al geskep was voordat hulle gebore was. En dit kan oupa gewees het wat al reeds alkoholis was. En toe het pa alkoholis geword en pa moes nou hierdie kind grootmaak. Vanuit die pastorale perspektief, die beginsel wat hier verwoord word, ook belangrik met betrekking tot verhoudinge binne die gesin en die familie. En in gevalle soos hierdie sal ons saam met beradenis die detail moet deurwerk van hulle self, hulle ouers, hulle grootouers, daai familie. En ons het by daai vorige kursus gepraat van die geneagram, die hele familie se geskiedenis op een groot stuk papier. Dit help gewoonlik om antwoorde op talle vrae te kry en op die groter prentjie en die groter legkaart te kan verstaan. Gewoonlik dan ook belangrik of makliker om so 'n persoon te begelei na 'n punt van vergifnis teenoor diegene wat verantwoordelik was vir die onreg. Soos hierdie vrou, toe sy kon verstaan waar haar pa se pyn begin het, alreeds as 'n klein seentjie, toe was dit later makliker om te vergewe. 'n Kind benodig 'n betroubare volwassene of mentor. Volgens Dr. Jack Sonkoff, 'n psigiater, beste wyse om toksiese stres by kinders te verhoed, die volgende: dan moet deurgaans volwassenes wees om hulle te help om deur elke krisis te kom. Tweedens, hierdie volwassenes moet ook aan hulle gevoel van veiligheid en beskerming gee. En derdens, die heel belangrikste is om hulle te help om hulle eie kapasiteit te bou, ten einde voortaan in staat te wees
om krisisse al beter te kan hanteer. Kinders dikwels ontsteld omdat hulle nie die gevoel ervaar dat daar 'n buffer is tussen hulle en hierdie groot krisis en hierdie groot stuk pyn nie. Nuwe mediese horisonne. Die stelling is al gemaak dat indien die misbruik en die verwaarlosing van kinders en die onverwerkte trauma van kinders vandag getermineer sou kom word, as ons vandag dit alles kan stop, knoppie kan druk, dan sou die inhoud van DSM, daai, ons kan sê die Bybel van die sielkundiges en die psigiaters en die medici, en dit het al 'n baie dik boek geword, by elke nuwe uitgawe word hy dikker en dikker, dan sê hierdie persoon, dan sou die inhoud van DSM binne 2 generasies krimp tot die grootte van 'n pamflet, terwyl al die tronke sal leegloop. En dit is so waar. Dit is so waar. Dit sluit aan by Dr. Binnie Siegel se verwoording na bykans 50 jaar se beoefening van medisyne, wanneer hy sê, I've become convinced that our number one public health problem is our childhood. Dit sluit weer 100% aan by Dr. Feliti se navorsing. Feliti sê dat in die opleiding van medisy en die praktiese beoefening van die beroep is daar tot hiertoe ongelooflik stadig kennis geneem van die deurslaggewende biologiese teorie. Met ander woorde die invloed van dit wat daar gebeur het op ons liggaam. Namelijk dat kinderjare trauma en hartseer eintlik 'n vormende invloed het op wie ons is en wie ons uiteindelik word, fisies, neurologies, emosioneel. Hy stel ook dat baie min interniste en ook mediese skole geïnteresseerd is in die aanvaarding van die bykomende verantwoordelikheid wat gepaard gaan met hierdie standpunt. Want dis baie makliker om net 'n voorskrif uit te skryf. Finansieel meer voordelig, jy hoef nie te lang gesprek te voer nie. As jy vinnig die simptoom geïdentifiseer het, skryf die voorskrif uit en die volgende pasiënt kan kom. Wanneer die medici daarom ingestel is om mense se lewensverhale sowel as hulle biomediese liggame en simptome te verstaan, dan skep dit moontlikhede vir pasiënte om by ware langtermyn heling uit te kom. In 'n onlangse studie 125.000 pasiënte het Feliti gevind dat diegene wat die ACE-vraelys ingevul het en die ACE-telling dan agterna met hulle dokters bespreek het, dat daar 'n 35% vermindering in doktersbesoeke daarna was. 11% vermindering van besoeke aan noodgevalle afdelings en hospitale in die loop van die daaropvolgende jaar. Dit was in besonder die geval met volwasse pasiënte met kroniese siektes en wie se siektes besonder moeilik was om te behandel. Bloot die feit dat hulle een gesprek met hulle dokter kon gehad het oor die resultate van die ACE-vraelys. As gevolg van finansiële oorwegings spandeer dokters egter steeds minder tyd in 1-tot-1 interaksie met pasiënte in hulle spreekkamers. Hy sê in die VSA is die gemiddeld tans 15 minute per konsultasie en ek het die idee by ons gaan dit nie veel verskil nie. Maar as daai dokter reeds die antwoorde op hierdie vraelys het wat die pasiënt ingevul het voor die tyd, sou hy byvoorbeeld kon sê, meneer, mevrou, ek sien op die vraelys dat jou pa was 'n alkoholist, jou broer het selfdood gepleeg, jy is seksueel gemolesteer, jou ma het 'n bipolêre verstoring gehad, daar's dikwels met jou as kind gespot, jy's geboelie op skool, ensovoorts, ensovoorts. Kan jy vir my 'n aanduiding gee hoe dat dit jou later in die lewe geaffekteer het? Nou, hy sê, alle dokters se vrese is dat so 'n vraag 'n blik wurms gaan oopmaak en dat dit dan moeilik gaan wees om te hanteer. Feliti sê die praktyk het die teendeel bewys. Hy het gesê die praktyk het getoon dat meeste pasiënte se reaksie slegs 'n paar minute sal duur. Dit het egter aan die dokter die geleentheid gebied om 'n diepte en breedte perspektief te verkry van die pasiënt se informasie met 'n ingrypende en 'n positiewe impak op pasiënte sorg en hy sou ook dadelik kon besef hierdie persoon moet verwys word, 'n berader, 'n sielkundige of wat ook al. Nou,
Daar's al meer navorsers wat aandring, soos ons genoem het, op die ACE-tellings, die vraelys, as 'n belangrike kriterium vir die evalueringsproses. Net so belangrik as om die hoogte, die gewig, die bloeddruk te bepaal. Net so belangrik. Ten slotte sê ons, beproewinge getransformeer tot posttraumatiese groei. Teenslaan beproewinge gedurende die kinderjare kan emosioneel aftakelend wees, maar tegelijkertijd ook 'n stimulus tot groei. Tot groei. Dit vra egter gewoonlik moed en innerlike sterkte om kinderjare trauma te transformeer tot posttraumatiese groei. En die regte begeleiding, regte fasiliteering. Wanneer jy egter bereid is om jouself hiervoor oop te stel, en die beradene is bereid, maak ons tegelijkertijd 'n deur oop vir 'n proses van heling. Hierdie aspekte vorm allemaal deel uiteindelik van die gelouterde resultate op die langtermyn van lyding, die positiewe wat daaruit voortgespruit het, en dan verstaan ons Paulus' uitspraak in Romeine 5, as hy sê ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof kweek hoop. So uit die pyn bring God groei, en hy bring 'n getuienis, wat ons ook kan gebruik teenoor andere, wat dalk nog besig is in die storm, in die middel van die vuurwind. Mag die Here vir ons help, mag hy vir elkeen van julle ook help, daar waar hy vir julle geroep het. Baie dankie Dani, ons kan dalk kyk na 'n paar vrae. Baie dankie. Die eerste vraag, daar drie vrae op die chat gekom wat ek eerste gaan vraag, so as ons daarmee klaar is, kan van julle ander dalk julle vraag sommer lewendig stel. Die eerste vraag het te doen met daai gewigsverliesprogram waaraan persone hulle self onttrek het toe hulle begin gewig verloor het. So die vraag is, het daai persone bewustelik besluit om hulle self te onttrek, byvoorbeeld as gevolg van die feit dat hulle aandag getrek het van die teenoorgestelde geslag, of was dit onbewustelik dat hulle self onttrek het, net 'n gevoel van ek voel nie gemaklik hier nie, ek wil onttrek, sonder om die kinderjare trauma te kon koppel aan die feit dat ek die behoefte het om te onttrek uit hierdie gewigsverliesprogram. Nou as ek dink aan daai artikel van Dr. Feliti, ek dink hy beklemtoon nogal sterk, dit was 'n bewustelike besluit en dis wat daai spesifieke persoon aan hom ook gesê het. Ek het die kinderjare trauma van molestering gehad en die jare wat ek oorgewig was, was daar geen belangstelling van die teenoorgestelde geslag nie en dit het my beskerm. Nou is ek deur hierdie proses, nou is daar skielik weer die belangstelling en daai belangstelling het die kinderjare trauma getrigger en ek het die besluit geneem, ek sien nie kans daarvoor nie, want die kinderjare trauma was nooit hanteer nie. Maar ek dink dit is moontlik, omdat daar so baie sulke gevalle is, dat daar soms ook 'n onbewustelike faktor kan wees. Gestel byvoorbeeld, dit is sulke intense trauma, verkrachting, wat die geheue partykeer heeltemal geblok het. Dan gaan hierdie persoon nie 'n bewustelike besluit kan neem nie, maar in die onderbewuste lê daai trauma. En as hierdie proses dan plaasvind, dan word dit 'n onbewustelike besluit, want nou voel ek weer veilig. Miskien as iemand later dit aan haar verduidelik en die geheue begin terugkom en dan gaan sy beter die volle prentjie verstaan. Ek dink dis hoe dit vir my lyk. So dit lyk vir my asof ongemak in 'n situasie, veral waar jy miskien sukses beleef of waar jy resultate beleef, kan eintlik sê dat 'n laag is besig om afgeskil te word wat eintlik 'n geleentheid bied om aan dieper goed aandag te gee. Ja, ja, ja. Goed, die tweede vraag is bekende feite, rakende bekende feite aangaande kinders. Dit gaan nou oor die opmerking rondom alternatiewe of 'n tweede verslawing. Die vraag is, kan dit dalk gebeur dat die ontvlugting of die vrees vir verslawing kan lei tot 'n onbewuste alternatiewe verslawing?
Dit meen die kind is reeds verslaaf aan sê maar 'n substans en nou begin die vrees al meer toeneem rondom hierdie verslawing en dit lei na 'n tweedeen. Verstaan ek reg? Dis iemand met die skermnaam NGK Burg wat hierdie vraag gevra het, maar dit klink vir my die vraag is kan 'n vrees vir verslawing of kan ontvlugting lei tot 'n onbewuste alternatiewe verslawing? OK. Ek dink die antwoord sal maar weer lê as ons hierdie persoon se verhaal kry. Die verhaal gaan die antwoorde gee. As daar byvoorbeeld 'n abnormale vrees vir verslawing is, dan gaan die vraag wees: wat is die wortel van hierdie vrees? Was daar 'n ouer of 'n grootouer wat verslaaf is of was, en hierdie kind het gesien dinge wat hy of sy nie van gehou het nie en daai vrees het begin groei? Dit meen hier is reeds 'n bietjie 'n sieklike gesinsfamilie atmosfeer en dit sal moet aandag kry. Laat ons sien maar waar het die vrees vandaan gekom. As dit die vrees dan is wat na volgende een gelei het. So ons sal die verhaal moet kry, sien wat in hierdie familie gebeur het, wat is dit wat hierdie kind voor bang was en ek dink dan kan ons van 'n kant af begin daardeur werk. Ek sien NGK Burg sê prof verstaan reg, so ek hoop daai vraag is geantwoord. Ek dink as jy dit gebeur seker nie baie dat 'n professor hoor jy verstaan reg professor nie. Baie dankbaar. Dan vra Henk van Sail. Daar was vroeër melding gemaak van kampe wat aangebied word ook in England waar kindertrauma hanteer word. So bietjie meer inligting oor die bediening of miskien 'n persoon in beheer daarvan se naam, kan ons daai inligting kry? Man, weet jy, okay, daai kursus wat ek gedoen het was nou nie hoofsaaklik op kinders gefokus nie. Dit was op trauma oor die algemeen. In daai geval was dit meer volwassenes wat so vir 'n naweek ingeboek het en elkeen het dan twee beraders gekry vir die hele naweek. Maar daai beginsels wat ek nou myself daaraan blootgestel was, mens weet, dis die goed waaroor ons vandag ook gepraat het. Dis beginsels wat op volwassenes en kinders en jong mense van toepassing is. As dit met 'n kind en jong mense is, moet ons net afdaal na hulle vlak toe wanneer daar kommunikasie is dat hulle verstaan. Met die volwassene gaan jy althans dis minder moeilike woorde en ingewikkelde woorde gebruik. Maar ek dink so dis die beginsel van 'n healing retreat. Nou dis nou hele klompie jare terug en die jare wat verby is, het ek nogal betrokke gewees by hele klompie gemeentes. Ons het vroeër vanjaar so iets gehad by die moedergemeente NG Kerk in Lichtenburg. Dominee Johan van Sail, hy's nou met ons 4de jaar jaarkursus besig en ons het toe nou daar was so 'n paar ander beraders wat ook die kursusse gedoen het en nog een of twee ander ouens en hyself en sy vrou en ons het toe so 'n naweek gehad en ek dink ek het dit al genoem van tevore op so 'n naweek sien 'n mens regtig emosionele wonderwerke want dit bring ouens tot stilstand baie dit was die eerste keer in hulle lewe en die hele verhaal van kleintyd af deur te werk en as daai legkaart bymekaar begin kom dan sien jy die genesing. Dis baie wonderlik. Net so interessantheidshalwe, word daar voorbereiding met mense gedoen vir so 'n naweek of is dit net 'n uitnodiging wat 'n gemeente rig? Wat ons maar gedoen het in die verlede, ons het nou heelwat gepraat van hierdie vraelyste. Ons het dan so 'n tipiese vraelys wat tipies hierdie ACE velde dek, miskien net so 'n bietjie meer uitgebrei. En die gemeente wat dit doen kondig dan maar so 'n paar weke voor die tyd die uitnodiging as daar mense is wat emosioneel baie stikken voel of behoefte het aan gesprekke, hulle naam op die lys te sit. As die lys uiteindelik gefinaliseer is, dan kry elkeen voor die tyd hierdie vraelys. En hulle moet hom voor die tyd invul en ingee sodat elke beraader voor die tyd die vraelys het en jy jou kan voorberei. So dis so ongeveer al voorbereiding die res van dan maar die naweek plaas.
Okay, dankie. So dis iets wat enige gemeente eintlik kan doen. Ja. Kom, ek vra, ek nooi julle uit as jy 'n vraag wil vra, unmute jouself en dan vra jy jou vraag. Die enigeen is nou welkom. Nou nie almal gelyk nie. Dit lyk my die onderwerpe is bevredigend hanteer. Ek wil net sê op e-pos het ek ook 'n vraag. Ek sien eintlik Chantelle het die vraag ontvang. Is die handleiding ook digitaal beskikbaar? Ekskuus, Ja. jammer. Ek is jammer, ek chip in. Jammer. Ek wil graag weet die impak van ADHD op kinders en of dit behandel kan word. Ja, kyk, ons het nou so 2 of 3 kursusse gelede het ons die boek van Dr. Gabor Maté op ADHD, 'n boek van Dr. Daniel Amen en dan ook Steven Attaban met mede-auteur. Dit was die 3 belangrike boeke op ADHD wat ons toe deurgewerk het. Dr. Gabor Maté se benadering baie baie treffend. En nou elke kursus stel ek 'n boek saam. Daai een is ook in 'n gepubliseerde formaat en ons het die opnames gemaak. As jy belangstel, dan kan jy my maar kontak en dat ons dit by jou uitkry. Okay, baie baie dankie. Baie welkom. Dankie Adri. So kom ons kom net terug na daai e-pos vraag toe. Is dit enigstens moontlik om die handleiding digitaal beskikbaar? Ja, weet jy, ek het dit vir 'n paar ouens gedoen. Daar's byvoorbeeld ouens uit Namibië wat nou vandag ook ingeskakel was en om literatuur, fisiese boeke by hulle te kry, koerierkoste is so hoog. En selfs ek dink Henk van Sail wat nou vrae gevra het in Engeland. So ek doen dit en enkele ander persone ook wat is omstandighede net so was. Ons het nou 2 blinde pastore wat ons kursusse doen, wat ons alles elektronies gee, so ons dit is moontlik. Goed. So mense kan maar net vir u kontak. So ek sien hier's baie baie dankwoorde. Ons sien laas was ons by Prof Verstaan reg. Dankie professor vir die waardevolle inligting. Baie dankie uit Skotland sê Henk van Sail. Is dis seker maar moeilik vir 'n Skot om Engeland toe te reis om 'n naweek te gaan bywoon en dan Kawie sê baie dankie Maritza van der Merwe. Baie dankie vir die tyd en die inligting professor Wenzel. Waardeer opreg. Dit was Maritjie Nel, dit was baie insiggewend en leersaam. Lis Meyburg, baie insiggewend. So baie baie dankie vir die dag. Ietsie oor die volgende kursus wat beplan word en die datum. Ja, ons het gesê 20 Augustus, is gewoonlik so 3 maande uitmekaar. 'n Pa wonde, die emosioneel verwonde pa. Dit sluit baie nou aan by van die temas wat ons reeds gedoen het, generasie bagasie. Pa het onder 'n stuk in 'n pa groot geword en dan sit hy met wonde en hy dra sy wonde weer aan sy kinders oor. So dit is baie aktueel ook by vandag se tema. Baie keer speel verslawing 'n rol en trauma. So die verwonde pa, ek dink is baie aktueel. Goed, ek sal gou-gou 'n skakel as jy dit wil kopieer na die inskrywingsvorm vir daai kursus hierso in die chat plaas, maar sal dit seker op ander maniere ook kan kry by mense. Maar daar's 'n skakel na die inskrywingsvorm vir die volgende kursus die 20ste Augustus. Professor, baie dankie. Sal u vir ons afsluit met 'n gebed? Baie dankie vir almal. Seën en sterkte vir julle. Ons Vader, ons dankie vir hierdie oggend. Dankie dat ons maar net in totale afhanklikheid van U kan wees. Here, ook in ons interaksie met ander mense waar ons self baie foute het en tekortkominge, weet ons dis net U Gees. Dis net U Gees wat ons woorde kan seën
en ons interaksie kan sien en wat 'n verskil kan maak. En ons wil maar net weer vra elkeen wat ook vandag hier betrokke was, Here seën ryklik, rus toe en salf deur die Heilige Gees en gebruik ons almal tot eer van U naam asseblief. Amen. Amen. Baie dankie almal. Lekker dag verder. Totsiens.